invite you to Hilumi's Stunningly Grateful for our Easter special. It's 50% off all salon services. So you can get anything done with your hair that you'd like to have done, you think is going to cost too much. It's not. It's going to be at half the price. But it's only today and it's only tomorrow. 50% off. Please come and visit us. Phone us, make your booking. We had to service you. Ons adres is 257 Jean Lawn, die Hoover Centurion. Ons is eenheid nommer 2. Eers aan jou linkerkant deur die sekuriteitshekke. Ons wag om jou te sien. And our telephone number is 067 333 6364. Love to see you when you get here. En soos jy gesien het op die advertensie, was daar gister en vandag spesiale aanbiedinge net hier by Hilumi. Ek is hier om vandag my hare te kom herstel. En ek is in goeie hande hier saam met Jaco en ek dink vandag gaan 'n wonderlike ervaring wees. So ek glo van harte dat jy hulle gaan kom besoek. Kry baie lekker koffie en baie ander goed te drinke en te ete. So maak seker jy gaan luister. Ons gaan so 'n bietjie gesels oor hare in die algemeen en ek wil verseker weet hoekom ons as vrouens dat is gedom doen met ons hare en hulle te bang is om vir ons te sê hierkom. So al hierdie dinge gaan vandag gebeur en ek is in goeie hande. Ja, hallo Angela. Baie dankie. My koffie dom. Kan ek dit nog? Yes. Wel, ek dink eerstens waaroor ons gaan praat vandag. Jy het teruggenoem dat jare is vir jou 'n bietjie faal, as ek reg so sê. Kom, maar weet jy wat eintlik gebeur het, nee? Ek het gedink dit is 'n goeie idee. Ek het 'n mooi prentjie gesien en ek het besluit jy stuk my hare wil hê en dit werk nou nie sien. Want ek lyk vir myself 'n bietjie bleek. Of eintlik nie, kom ek sê, dalk nie bleekie, maar bietjie gryser is wat ek wil wees. Ja. Kyk, ek dink dit is baie belangrik wanneer 'n kliënt vir 'n prentjie wys. Dink ek is baie belangrik dat die kliënt besef daai prentjie gaan nie altyd werk op jou kop. Ek dink dit is baie belangrik dan vir die haarklapper om vir die kliënt te sê, luister, kom ons pas dit aan by jou ondertoon, jou gesigvorm, jou haartekstuur. Baie mense se hare hou nie van bleach nie. So ek dink die haarklapper se werk is dan om vir jou te sê, kom ons pas dit aan. Jy het vroeër vir my prentjie gewys. Ja, want weet jy, ek het gedink dat prentjie gaan werk, maar toe besef ek, my wenkbraue gaan Yes. hulle nie. Okay, so ek dink kom ons kry jou reg. Ek gaan jou so lank begin op section en dan vat ons dit van daar af. Okay, dis reg. As jy sê op section, wat bedoel jy? Ek gaan jou hare in dalk nie, maar skies ek het nou. Wat ek bedoel met op section, ek gaan jou hare in seksies opdeel, wat ons dan die folies gaan deurwerk om net jou kleur brighter te maak en om nader aan die prentjie te bring, yes. Om jy 'n bietjie kleur terug te kry. Hoe lank is julle nou al hier so? Ons is op hierdie stadium, gaan ons nou vir 6 weke. Oh wow. Ons het van scratch af begin in lockdown tyd. Die mense het gesê ons is heeltemal simpel. Ja, ek dink mense het 'n business park nie is in 'n mall nie, maar dit gaan baie goed. Weet ons vader daarbo kyk baie mooi na ons en ja. Weet jy, ek het so 'n hele paar jaar terug ek was baie bevoorreg. Ek gaan nou ek gaan 'n bietjie so name dropping doen. Yes. Ek het die voorreg gehad om Sir Richard Branson te interview nie. En hy sê die beste tyd om 'n besigheid te begin is as die ekonomie sleg is. Exactly. En as hy dan werk, dan weet jy hy werk. Ja, haarklappers is presies dieselfde wanneer ons land in 'n resessie is wanneer ons op ons besigste is. Dan wat die vrouens voel, hulle is bietjie af, hulle is bekommerd, hulle voel nie lekker nie, hulle lyk nie mooi nie en as 'n vrou eers mooi begin lyk, ja, dan voel ons dan voel almal beter, né? Al is die lyf nie daar nie, dan dink jy as die hare is dit okay. Definitief. Dit is net so en ek dink ook met hierdie hele lockdown en ek hou niks daarvan om daaroor te praat nie. Ek hou niks van lockdown nie, maar dit was vir my die ergste was daai eerste ruk en nie dat ek gedink het ek gaan 'n haarsny nodig hê nie. Maar al wat ek gedink het is my hare gaan uitgroei. Dit gaan gebeur en dit gaan gebeur. En ek dink toe dit nou 'n bietjie verslap, toe gaan ons almal bos. Yes. Okay Angela, ek gaan vir jou ons kleurkaart wys. Jy het vroeër aan my genoem dat ons bietjie rooi moet inbring of 'n koper moet inbring net om bietjie jou kleur af te braai, né? Ja, ek weet nie wat dink jy nie, want ek dink my oë gaan dalk bietjie beter lyk. Yes.
Definitief. Ek dink kom ons gaan vir die as ek 'n voorstel kan maak Ja, of die asseblief. 6.4. Hy's bietjie meer koper. Ja. Ek persoonlik dink 556. Net so 'n bietjie rooi kikker Doen by dit. net om ek weer 'n bietjie op te bump. Doen dit. Dink ek ons Ek is in gaan. jou hande en jy doen net wat jy wil. Daar's hy. Ek vertrou jou volkome. Nina. Noem vir my 556 met red kikker en 20 watt. Dankie Blom. So is Nina nou jou assistent. Nina is my assistent. Dit is 'n jong dametjie wat my elke dag baie verbaas. Ongelooflik baie talent. Is sy hier van dag 1 af? Ja, sy is hier vandag 1 af en Nina het sy is besig om nou haar ure op te werk. Okay. Maar daai meisietjie gaan ongelooflik sy gaan 'n vet So stap as in ons haar kapbedryf hoor. so as haar ure nou klaar is, wat beteken dit? Dan kwalifiseer sy as haarkap. Okay. Ja, sy is op hierdie stadium wat mense noem 'n apprentice. Ons is glad nie mal oor daai woord nie. Ja. In hierdie salon word dit nie genoem nie. Sy is 'n assistent. Dis awesome. Yes. Maar sy is my regterhand. Wel. awesome. Ek sou vir jou sê daai dametjie talent wat die vader het. En ek hoor sy kom van Alice Russell van Alles ras plaasgultjie. Ek is ook kom van die plaas af. Regtig van waar? Groblersdal. Oh, Daar wow. geboore getoe. My pa was 'n haarkapper vir 45 jaar voor hy dood is. Ja. So ek het in 'n salon groot geword. Ja. Nou wat het jou in Pretoria kom laat laat? Weet jy, net om terug te kom die beskawing. Dink ek. Mens kan net so nog. Ek hoop iemand van Groblersdal luister En as nie. 'n mens mis die dorp ongelooflik baie, make no mistake. En ek dink weet as 'n mens bietjie verder in jou bedryf wil gaan, dink ek is Gauteng is die plek waar jy raak gesien word, waar jy ek gaan nie sê namaak nie, maar waar jy kan verder gaan in jou karier. Ja. Die opportunities in die stad is net Dit baie. is maar nou net ongelukkig so nê. Ja. Ek het so 'n tydjie gelede 'n baie bekende haarstylist en eintlik seker maar stylist in general se Ja. storie gelees. En ek wil nou nie sy naam hier gebruik nie, Yes. maar hy het blykbaar redelik arm groot geword. En eers toe hy in die bedryf begin en Ja. naam begin maak, Yes. toe doen hy ongelooflik goed. Ja. So wys jy het eintlik net daai gap nodig. Jy het net 'n opportunity nodig. Weet jy wat? En vandat ons hier oopgemaak het, kyk ons salon is gebou op die regte wat ek noem boublokkies. Ja. Ons pad met ons hemelse Vader is reg en ek dink dit is hoekom hy ons seën. Jy weet soos ek vroeër genoem het, ons is 'n salon wat van scratch af begin het. Ons building blocks waarop ons die salon gebou het, is absoluut reg. En as jy mooi gaan kyk, weet die salon se naam is Hilomies. Maar as jy na die logo gaan kyk, dan is daar in hier wat eintlik staan vir die Elise. Awesome. Ja, so ons boublokkies dink ek is reg. Ja. En hy het vandag weer af, ons is super geseën. Jy weet ons het binne ons eerste 3 weke het ons 286 nuwe kliënte. Wow, you're kidding me. Yes. So ons is ongelooflik geseën. Nou, jy moet jy my raak geloof. Weet jy, gaan maar net glo op Facebook. Ja, ek het 'n salon gehad in Silver Lake. Ja? Wat ek ongelukkig moes toemaak as gevolg van COVID. Ja. Ja, en ek en die Lily het mekaar net ontmoet. Ja, en sy het my genooi vir 'n interview. Ek het haar gekontak, sy het my genooi vir 'n interview en hier is ek vandag. Ek en die ander eienaar Richard het gewerk hier vandag een af. Ons het geteel, ons het gebou, ons het electronics gedoen. So ek het vandag iemand Dit is met ook vele opdracht. talente gedank aan Richard. Ja. Hoeveel stylists is julle? Weet jy, ons is op die oomblik, ek dink 9 King stylist. Wow, dis 'n hele klompie, nee. En ja, ons het groot begin en ek sal vir jou sê, ons moet party daar met ons mense op Sondag help, wanneer ons eintlik toe is, Ja. of het moet op Maandag help as hulle nie kan inpas nie. Wow, So ons is ongelooflik baie geseën. dit is fantasties. Ja. Oh, nou, toe ek indruk nou, toe dacht ek, okay, dis nou net 'n salon. En hier is ek nou so verras, want ek sien die naaldinge en ek sien Facials. ja, en ek Die sien dit manne soms word ook vir die man. manne word gekyker agter, daar's 'n dametjie met 'n specialized barber, haar naam is Marianne. Ja. Sy's 'n specialized barber al vir baie jare. Sy sien om ons mans kliënte, sy doen massages, waxing.
gesigwerksing, neus, oor, top to toe. Sy doen massages, ongelooflik goed in haar werk. Ja, so die manne kan ook 'n bietjie bederf word. Ja, ek dink ek moet my Terwyl seun maar die hier kant laat sit dan waar daai Ja, kant sit. my seun het so, jy weet mos wat doen die manne, hulle loop in die hardkop of iewers in dan sê hulle ek skeer net hierdie kant af of wat ook al. Yes, ja. En jy weet mos soos 'n ma, want myne gaan nou binnekort oor see en al wat ek dink is jou hare moet baie mooi lyk vir jy oor see. Ja. So ek dink ek moet hom hier na toe stuur. Dis, weet jy wat, ek dink baie van ons manskliënte is baie meer into your metro man. Ja. Hulle is nie meer die ou short back and sides. Ja. Mans wil ook vandag 'n bietjie meer na gekyk word en bietjie aandag aangegee word. Jy weet die dames kom sit hier vir 2-3 ure en hulle word na gekyk en gepamper, maar die mans word nooit regtig bietjie bederf nie. Jy weet, ons het nou die dag 'n dametjie gehad wat vir haar man hy het verjaar en sy het hom bederf met 'n massage en hulle het sy hare gesny en sy baard gekleer, getrim en na al daai goedjies omgesien, jy weet, en hy was so impressed. En hy het op vir ons gesê, dis regtig die eerste keer, hy is nie gewoond daaraan nie, maar dis lekker om te weet dat daar 'n plek beskikbaar is in Pretoria waar die mans ook 'n bietjie bederf gaan word, jy weet. En nie alle mans wil hier tussen die vrouens sit. Nee, maar dis ook ek sien die hoekie is daar. Bederf word nie, jy weet die mans is op maar skaam as hulle wax word en no pain, no gain, soos hulle sal sê, jy weet. En dan word hulle ook maar 'n bietjie net bederf, jy weet, en mooi gemaak en hulle is apart in hulle eie kamertjie daar te loop te hoor. Bekommer te wees oor mans, oor die vrouens gaan na hulle staar, of hulle besluit hulle gaan kleur doen. Ja, dat is alle mans dit vreemd voel. Ja, dit is bietjie vreemd, jy weet, en met ons werk om dan vir hulle te bring into that 20th century. Ja, wat is dit? En dit is 'n hele dis ek het van baie lank terug. Ek het 'n video gesien met hulle 'n man wat sy hare grys was. Net so bietjie 'n ander shading ingesit en dit was shading grys, maar dit is net heeltemal anders gedaan. Ja, weet jy wat, ek dink die mans van vandag, soos ek vroeër gesê het, hulle is nie gewoond daaraan nie en hulle wil baie graag, maar hulle weet nie hoe nie. Ja. En baie mans is baie skaam om te sê, hoor, help my, ek wil bietjie iets nuuts probeer. En dan is dit moeilik om iemand te kry wat regtig weet wat hulle doen as dit by mans. Ja. Mans is maar wat ek het al baie keer gehoor, mense doen hulle anders spesie, jy moet hulle anders benader. Jy weet, want baie mans is maar skaam om te sê, hoor, ek het hulp nodig. Ja. Jy weet, want mans word ons maar gesien as, hulle weet alles, kan alles doen, maar as dit by hierdie fynere punte kom, dan is hulle ook maar, hoe kan ek nou vir jou sê, Embarrassed. Yes. Dink jy dis dalk oor wat hulle word geleer altyd kyk net 'n vrou doen dit. Net 'n vrou, dit is die dit. Jy mag nie dit nie, jy mag nie huil nie, jy mag niks nie. Ja, ons leef nie meer in die 18de eeu nie, ons is in die 20th century, en als baie mans wat baie graag wil, maar soos ek sê, hulle is groot geword, veral in die Afrikaanse gemeenskap. Ja. Dink dat die mans word geleer, dis nie wat mans doen nie. Mans doen short back and side. Maar soos ek sê, ons is in die 21ste eeu en mans wil dit weet. Hulle kyk na klere, hulle kyk na fashion, hulle kyk na hulle style, hulle word geleer. Jy weet, en dit is lekker om te weet, daar's 'n plek in Gauteng waar 'n man in die private kan gaan sit en sê, hoorie, help me. En mooi hare is mooi. Mooi hare is mooi. En ek dink elke vrou wil trots voel om langs haar man te loop en sê, hoorie, dis my man. Kyk hoe netjies lyk hy. Bly weg, bly weg. Yes, ja, dis myne. Watch out, girls. Wat is die geheim, dink jy, van gesonde hare? Want ek meen, ons kom sit hier by die huis, want ek het dit al baie keer in die verlede gedoen, dan kom ek by die huis met 'n boksie, dan denk ek, goed, nou maak ek my hare hier die boksie, en dan is dit goed. Ek dink baie haarkappers, as hulle die woord boks daai hoor, as allemaal wat doen daar, en dink ek, wil so ligte hartaanval kry, want ons weet wat die ingredients in die boks is. As jy mooi op elke boksie gaan kyk, daar staan for all hair types. En die enigste manier wat daai for all hair types gaan bring is as jy op peroksied level wat hulle gebruik in die boks, daar is 'n 30 volume. En enige iemand wat nou weet wat peroksied is, dit is nie baie mense praat van peroxide. En
daai term is verkeerd. Die peroxide is wat ons meng saam met die bleikmiddel of die kleur. Ja. Kyk, jy kry jou kleurroom en dan kry jy jou bleach, wat ons in die poeier of die kleurroom. Ja. Nou daai word gemeng met 'n peroksied. Nou jou peroksied levels in bokskleur of kleur wat jy in die winkels koop is 30 volume. Hy lig jou kleur 5 tot 6 levels as ek dit reg het en dan eers begin hy kleur deposit. Okay. Ons in die salon weet, laat daai 30 volume kleur, as hulle dit wil ligter maak by die huis, met ander woorde bleach, Ja. soos almal dit noem, dan lig hy jou hare tot op 'n sekere level en hou op werk. Maar hy lig hom baie vinnig en dis wanneer die hare seer kry. Ons in die salon werk gewoonlik met 'n 20 of 'n 10 vlak peroksied, waarmee ons dan, jy weet, die hare lig. Dit sit 'n bietjie langer, maar op die ou einde jou hare se tekstuur word beskerm. Jy weet jy kyk na die moisture levels in die hare. Ja. Dit word nie uitgedroog nie, dit brand nie. Jou cuticle kry nie seer nie. So ja, daar's baie mense dink ons hou nie van bokskleur. Ja, want jy is gewoon net te bang om jy wil nie vir jou hardkapper sê ek het eintlik 'n boksie oop. Ja. Jy weet, en dan kom mense in die salon in en hulle sien 'n prentjie op TV. Of in 'n tydskrif, of op Instagram, of Facebook, of wherever. En dan kom hulle hier in, hulle het 'n donkerbruin, of 'n medium brown boksiekleur opgesit en daai goed het swart gehad. Nee, hoekom gebeur dit? Weet jy, dis die peroksied level. Ja. Maar dit het al met my en dan los hulle dit, want hulle wil seker maak die kleur vat mooi, dan los hulle dit 'n uur op. Mense, asseblief moenie dit doen nie. Ja, ek het ook een keer, ek dink dit was net so aan die begin van lockdown, want ek was bang, nou gaan ek nie haarkapper kry nie, en ek het gelyk soos Cruella te wil. Ja, exactly, want daai kleur gaan ekstra donker, want hulle los dit te lank op, en die probleem wat die mense het, hulle sit nie kleur op soos ons worteltjies eerste, los hom vir 'n ruk, laat die grys cover of die regrowth cover. Spuit net al daai goed en hoop Hulle smoes dit op die kop, vryf dit mekaar, kan my deur en Bob's your uncle. En ongelukkig nie dit werk nie, so nie, daar's 'n manier hoe alles gedoen word. Ja, nie almal kan bekostig om in 'n salon te kom sit nie. Jy weet, maar dit is ons groot mikpunt by Helomis, is om almal, ons hardloop verskriklik baie spesiale aanbiedinge, wat ons dan, weet, almal wil 'n kans gee om ook in die salon te kom sit, sodat ons hulle kan help en hulle kan educate word. Jy weet, waaroor gaan dit? Hoekom ons doen wat ons doen? Wat is peroxide levels en hoekom ons dit doen? Want daar's 'n, soos die Lomi altyd sê, daar's 'n reason to my madness. En weet in die haarkapperbedryf ongelukkig werk dit, daar's 'n rede hoekom ons dit doen. Want ek sê altyd nie, jy kan die mooiste rok hê. Jy kan super geld gaan spandeer om die mooiste klere te gaan koop en as jou hare nie mooi lyk nie, dan help daai diere outfit jou niks. Net mooi niks nie. Dit is 100% reg. Jy weet, en ek dink in vandag se tyd, dit is elke haarkapper se werk om vir jou kliënt half te educate, jy weet, wat se ingredients is daarin, hoekom word dit dinge gedoen soos dit gedoen word, en, want hoe gaan jou kliënt dit altyd weet? Mense is bang as hulle 'n kliënt educate, hulle gaan daai kliënt verloor. Dit is nie wat gebeur nie. My werk is om 'n kliënt touwys te maak en te vat, dat sy al beste kan lyk, en met elke salonbesoek, jy weet. Kyk, jy gaan nie vandag my hare sny, jy gaan net my kleur hê. Yes. Maar nou as iemand nou sit en sê, okay, ek het nou hierdie prentjie gesien en ek wil my hare gesny en hulle kom nou met jou toe met hierdie mooiste prentjie. En jy kyk nou na hierdie vierkantige gesig hier en dan dink jy, hoe gaan jy nou vir daai vrou sê hoor hierdie hare pas nie? Weet jy, almal wat my ken gaan weet ek is 'n baie eerlike haarkapper, jy weet. Ek sal vir 'n kliënt sê, weet jy wat dame, ek verstaan wat die rede is hoekom jy so wil lyk. Dit is my opinie, dink ek ons kyk enige styl, enige kleur, enige ding kan by enige vrou se vel aangepas word. Dit is hoekom ek voel haarkappers moet kort op training gaan sodat hulle die nuutste tegnieke, jy weet, kan leer en
partykeer moet 'n ou back to basics gaan, jy weet, so jy vir daai kliënt kan sê, luister mevrou, ek dink dit kan mooi lyk, maar ek stel voor as gevolg van jou gesigvorm, as gevolg van jou velondertoon, as gevolg van jou oogkleur, jou make-up wat jy dra, dink ek ons moet hierdie kleur wat jy wil hê aanpas en net 'n bietjie verander sodat by jou kan aangepas word. Jy weet, elke vrou se kleur kry basies haar eie resep. Jy weet, om aan te pas, maar dit is die haarkapper se werk om daai vrymoedigheid en verhouding met 'n kliënt te kan opbou om te kan sê, hoorie, kom ons help jou reg. Ja. Is toch geheim nie, soos, ek weet regtig eintlik nooit om kyk na my gesigvorm nie, want ek dink my gesig is of rond of vierkantig, maar ek vermoed dit seker maar vierkantig nie. Maar nou, is daar seker reëls, nie? Soos as jy vierkantige hare, so moet jou hare wees, of as jy 'n ronde gesig het, of nou... Ek dink elke haarkapper wat regtig sy sout werd is, kan enige styl by enige gesigvorm aanpas. Ja, in die oudheid was daar reëls, as jy 'n vierkantige gesig het, mag jy net dit dra, of word voorgestel jy mag net dit dra, of dit dra. Jy weet, ons is in die 21ste eeu, ek dink enigiets kan aangepas word by enige kliënt. Gesigvorm, maak nie saak of daar nou 'n probleem is met gesigvorm, dis nou net gemaak vir dit, of haar ouma het vir haar gesê dis gemaak vir dit, en vir dit, jy's te vet, maar ja, dis gedra. Yes, mens kan dit aanpas, sodat jy elke dame op haar beste kan laat lyk. Nou sê gou vir my nie, ja, ek wil eers daaroor praat nie, maar ongelukkig word ons almal ouer, nie? Wat is jou voorstel aan iemand wat ouer word? Is daar regtig so reël? Want hoeveel jare, ek weet nie, jy wil ja, dit sê 21ste eeu. Ja. Maar ons oumas en oupas en almal het altyd glo, as jy sekere ouderdom bereik, moet jou hare af. Hoekom? Weet jy wat, my persoonlike opinie, en ek sê dit vir al my kliënte, 90% van my kliënte het almal lang hare. En dit is kliënte wat van 'n ouderdom van 18 jaar oud en jonger, tot dames van 60 en 70 jaar, wat lang hare het. Ek voel persoonlik, as ek nou bietjie in slang kan praat, if you own a style, you own it and you're comfortable with it, wear it. Maar sê net so wonderlike gesegde, hy sê altyd, you do you. You do you, if you're comfortable. Kijk, as iemand met 'n styl nie gaan gemaklik wees nie, en daai dame voel ongemaklik, gaan die hele wêreld daar buite dit onmiddellik agterkom. Onmiddellik. Maar as sy happy is and she rocks it, jy weet, en she owns it. Och nee, sy gaan soos 'n miljoen rand lyk. Ek het 'n dametjie wie se hare ek vir baie jare gedoen het. Sy kom oorspronklik van Israel af. Sy's 72. Haar hare hang onder op haar boude. Oh, wow. So lank is dit. En sy's elke Saterdag in die salon. En mense gaan nou sê, ja, maar daai dames kan dit bekostig. Kyk, almal wil lang hare hê. Ja, dis baie geld. Ja, dis baie werk. Maar weet jy wat? If you own it and you're comfortable with it, you rock it. Ek glo nie aan daai ou vrou storie. Ek weet nie. My hare was nou al kort geweest en dit was lank en ek sê dis baie vir my baie minder werk nie om my hare lank te dra as kort. Ja, want weet jy wat, vandag se dames, dit is net te maklik om te sê, die hare is lank, maak dit vas in 'n pony of trek haar knip daarin. Weet jy wat, en dan sê mense vir my, ja, maar dit is so baie werk. Weet jy wat, ja, dit is baie werk. Ja, dit kos meer geld as normaalweg. Maar ek dink, as jy wil lang hare hê, kyk daarna, behandel dit, jy weet. Ek gaan, nou soos die klas, gaan ons bietjie gesels oor shampoos en conditioners, en wat ek voorstel vir jou, om jou blond mooi te hou, en jou rooi te hou, jy weet. Daar's baie verskillende maniere om sulke lang hare in topkondisie te hou. Ja. Jy weet, en jou haarkapper, weer eens is jou haarkapper se werk om jou te educate. Hoekom, waarom, wat is sulfite-free produkte, wat is nie sulfite-free produkte nie, waaroor gaan dit? Jy gebruik nou daai woord, ek het nou net toevallig gedraak gelees, jy wat nou hare krul. En toe gaan lees ek nou alles oor wat jy mag en nie mag doen met krulhare. En dit is daai woord, wat is daai ding wat jy van praat? Sulfite-free. Daai ene. Mag nie in die shampoo wees veral as jy krulhare het nie. Weet jy hoekom? Sulfite is 'n tipe sout wat hulle dis wat die mense noem 'n foaming agent. Wat die shampoo maak skuim. Nou wat dan gebeur wanneer jy krulhare het? Krulhare is 'n baie grouwe tekstuur haar. So hy is van nature al droog. Jy weet, jou moisture levels is baie laag. Nou wanneer jy sulfite shampoo gebruik,
dink ek, hy maak die cuticle oop. So punt nommer 1, jy was al klaar moisture uit die hare uit. Punt nommer 2, sodra jy cuticle oop gaan, word jou kleur uitgewas. Ja, weet, so die sulfite is 'n foaming agent. So wanneer ek vir 'n kliënt voorstel, gebruik sulfite-free shampoos en sulke goeders, jou kleur punt nommer 2 hou baie langer. Jou hare se kondisie, jou shine, want sodra die cuticle oop gaan, dan Dis al daai moeite verniet. al die verniet, al die geld wat jy spandeer het op jou kleur is verniet. En dan, jy weet dit is al vir my soos jy het geld spandeer op iets wat jy nou self uitwas by die huis, maar dit is omdat jy nie ge-educate is in die salon. Wat is sulfite-free shampoos en conditioners en wat is die rede hoekom ons dit voorstel? Baie haarkappers is op 'n mission, jy weet, hulle wil geld maak, so hulle gaan vir jou enige ding gee wat, en dan sê hulle vir jou dit gaan jou hare so laat voel en so laat lyk, maar hulle educate nie hoekom nie. Hulle sê nie vir wat se ingredients en wat is die doel daarvan nie. Jy weet, mense dink omdat hulle 'n shampoo en conditioner kan gebruik of by Clicks kan koop. Jy weet, hulle spaar geld. En as jy baie mooi gaan kyk, jy koop elke maand 'n winkel shampookie en 'n winkel conditioner. Of dit nou 'n liter is, jy koop elke maand. Waar as jy 'n salon shampoo koop en jou haarkapper educate jou, jy weet waaroor gaan dit, wat behels dit, al sulke goedjies, jy koop elke 3 tot 4 maande shampoo en conditioner. Gebruik jy minder aan haar salon se shampoo? Yes, definitief, maar weer eens kom dit by jou haarkapper moet jou educate oor hoeveel om te gebruik. Ja, wat mense dink altyd meer is actually, kom ek vir the more een the sê, merrier, the more the better. yes, as dit by hare en make-up kom, ek het altyd 'n goue reël wat ek sê, less is more. Jou hare hou langer wanneer jy minder haarproduk gebruik, minder styling aids, jy weet, om mousse en haarspraye en so aan. Ja. Nou, jy praat net so van styling aids, nee, ek haal my nou op die krulhare, want omdat ek baie keer is dit baie lui om elke dag my hare te blou. Dan wil ek dit net was en ek wil dit net los. Ek hou nie van 'n diffuser nie en ek weet ek moet nou seker nou die vraagkappers sê kan van 'n diffuser nie. Yes. Maar nou, hoe kan ek as iemand nou krulhare het, ons gaan nou net daar praat oor regheid daarin nie. Ja. Maar soos ek met my krulhare, hoe gaan ek my krulle natuurlik laat lyk? Want ek nou nie, want ek is nie lus om elke dag te sit met 'n stryd nie. Weet jy, En ek is altyd lus jou hare is nie vir my baie frizzy nie, as ek reg as ek so sê dom. Ja, hy krul net. Hy krul net, ja. yes. So, en so, ek moet jou komplimenteer, jou hare voel ongelooflik gesond. Dankie. Krulhare, soos ek sê, het gewoonlik 'n natuurlike frizz. Nou, mense dink, wanneer hulle 'n shampookie koop, dan koop hulle, as hulle krulhare het, dan koop hulle 'n shampoo vir droë hare. Ja. Ek self, kry die shampoo wat sê smoothing, Ja. want smoothing van die frizz weg. Maar natuurlik. En as die frizz weg is, gaan jy 'n meer soliede krul kry. Want hulle praat ons in die Kaap van mins, ja, hare mins. Ja. Ek sien hare kan nie so mooi lekker. Kom ek in die Kaap van mins dit, want is dit al die fyn haartjies wat skielik Ja, hierdie flyaways wat Ja. ons noem in die salon, nee. Weet jy, ja, weet jy, dit weer eens, ek kan dit seker nog 110 keer sê, dit is jou haarkapper se werk om jou te educate. En nie net vir enige produk te gee, net om geld uit jou uit te maak. Ja. Jy weet, ek sê altyd, dit is baie maklik om 'n kliënt te kry, dis bitter maklik, of moeilik althans, om daai kliënt te hou en happy te hou. Ja. Jy weet, jy moet hoeded wees, jy moet weet wat in jou salon aangaan, jy moet weet wat in die haarkapperbedryf aangaan, jy moet weet wat die nuutste trends is. En as jy nie jou kliënt kan educate nie, dan hoe gaan jy haar kan gelukkig hou? Jy weet, mense is bang om 'n kliënt te educate, want hulle is bang daai kliënt kom nie terug. Verseker, maar jy sien nou iets anders wat baie waar is nie, want dit is wat gebeur. Jy bel 'n haarkapper en vandag kan hulle dit dalk nie jou hare doen nie. Ja. En mense kry daai bee in jou bonnet. Yes. Nou, Enige vrou is so, ja. Nou, dit lyk Daar want is. ek het vanoggend opgestaan, my hare was nie gister lank nie, my hare is vanoggend langer as gister. En ek Yes. weet, Ja, dit daar's is baie nie sulke waar nie, mense. maar ons word wakker en dit is vandag. Dis reg, ja. En of jy is in 'n slegte byn of gaan jy haarkapper Ja. toe. Dis 'n Jy voel nie lekker nie, so kom ons gaan die hare en weet jy wat, dan kom die mense in die salon en hulle wil impulsiewe besluite neem. Ja. En dis dan jou haarkapper se werk om vir jou te sê, hoorie, okay dame. Kom ons stel dit voor of stel dit voor. Jy weet, en dan van daar af dan
kyk ons of ons jou by jou eindresultaat kan kry sonder, maar ek sê altyd daar's 'n baie fyn lyn tussen looking laughable en looking fashionable. So baie fyn lyntjie en ek dink dis my werk om vir jou te leer waar om daai lyntjie te trek. Ja, want ek weet ek gaan glad nie my hare môreoggend so mooi kry soos wat jy dit gaan maak. Ja. Ek wil graag dan weet, hoe kan ek daarin probeer om my hare te Yes, nou jy sien, dit is hoekom ons by Lomies sit ons en ons educate ons lê. Baie dankie, nee, dankie. By Lomies, ons het 'n reël, ons boek een kliënt elke 2 ure. Ons voel, daai kliënt, jy moet langs 'n kliënt sit. Jy moet vra, jy moet weet, wie is haar man, wie is haar kinders, wat doen sy as sy die oggende wakker word, wat doen sy in die aand as sy by die huis kom, gaan sy gym toe, swem sy baie, is sy baie aktief, hoe gereeld was sy hare. Jy weet, dis my werk om vir jou te sê, weet jy wat, is nie nodig om elke dag hare te was nie, veral met krulhare. Hoe minder jy dit was, hoe beter. Nou gaan mense vir my sê, maar hulle gaan doen spinning, of hulle gaan gym, of hulle hardloop, of hulle ry fiets. Hulle moet elke dag was, want hulle hare is tetterig. Weet jy, daar is soveel chemikalies in die water in Gauteng, dat die maklikste manier om hierdie krulhare te maintain, is jy kan dit elke aand nat maak. Daar's genoeg chemikalie in die water om die stof en sweet wat deur die dag, soos jy nou geoefen of gehardloop het, voorkom op jou kop, net om dit af te spoel. Nou wat is die reël dan? Hoeveel keer 'n week mag jy? Weet jy, so elke tweede, derde dag, as jy glad nie aktief is nie, ons het kliënte met ongelooflike gesonde hare, wat ook gym, wat ook werk, hulle was 1 keer 'n week. Hulle maak elke tweede dag nat, en er sit conditioner aan, maar daar's genoeg chemikalies in die water om daai olerigheid van die haarskag en van die kop af heeltemal af te haal. Ja, jy moet net, mense moet wegbly van 2-in-1 shampoos en conditioners, veral met lang hare. En wat van daai droë shampoos wat jy heeltyd so kry? Weet jy, ek dink, my opinie, elke haarkapper het sy eie opinie. Ek dink as jy 'n ordentlike brand gebruik, baie brands gooi babapoeier of daar word babapoeier ingeweks. En as jy dan dit op jou hare gebruik en dit so uitskit, dan vir my persoonlike opinie is dit vorm 'n aanpaksel op jou hare. En bietjie dof ook. En jou hare word dof, ja. So ek stel voor jy kan dit gebruik, maar ek sal dit nie gereeld gebruik. Net in noodgevalle wanneer jy weet, gaan ergens jy moet gaan en jy sien, maar gebruik dit waar die mense kan sien. Gebruik dit in jou paadjie, gebruik dit voor, of as jy die hare, yes. Gebruik nie die haar, die mascara waar iemand nie kan sien. Dit voorkom dat daar aanpaksel op jou hare is. Dit voorkom dat wanneer jy weer kom kleur en jy wil dalk jou kleur verander, want alles wat jy op jou hare sit, meng in met jou eindresultaat as jy weer inkom vir 'n kleur. Dit beïnvloed die uitkoms. Boksiekleur ook, soos ons vroeër ook gepraat het, jy weet, dit vorm wat ons noem 'n band, en wanneer ons dan hare lig of 'n highlight insit, dan kry jy waar hy bruin is, hy's baie mooi blond, en dan midland toe is hy so oranje kleur, en dan word hy geel, en dan, dit is van bands. Jy het nou gepraat oor die regte shampoo nie, is dit hoekom dan partykeer, en ek wil nie 'n spesifieke kleur gebruik, want ons gaan 'n bietjie rooi. Maar rooi is geneig om baie gou uit te was. Die rede daarvoor, en ek dink, daar's baie min mense wat dit weet. As ons nou bietjie meer tegnies kan raak, die rooi pigment is 'n baie groter color molecule, as ek nou bietjie kan Engels praat, color molecule, so hy sukkel om in die haar in te gaan. Dis 'n nagemaakte color molecule, maar hy is baie groter as jou donkerder kleure, jou bruin, jou natuurliker kleure. Nou, al manier, wat dan gebeur is, wanneer jy rooi kleur, baie mense gebruik 'n climazone, en nou climazone is om jou cuticle bietjie verder oop te maak, sodat die rooi kan ingaan. En dan moet jy hom weer toemaak daarna. Ja, ons gaan nou daarby kom. Dan, wat dan gebeur is, jou rooi gaan sit basies aan die buitekant van jou haar. En hy stein basies nie die buitekant, want mense dink, as daai jou reël is, jou kleur moet 35 minute opbly. En 35 minute is te min, ek sit glad nie hitte, my persoonlike opinie is, ek sit glad nie hitte op my rooi kleure nie. Ek voel tyd, ek los maar goed 15 minute ekstra, en my rooi kom altyd perfek uit, en hulle hou, want jy het hom nie gefors. Sodra jy 'n ding begin forceer, dink ek dan, jy begin met die haar se
Dink hoe soos aan die mekaar lewe, moet gesit niks is, begin jy forceer indeng, jy nie. weet, en dis wanneer hare seer kry, dis wanneer hare brand. Ja, so ek dink dan tyd speel 'n faktor. Jou goed moet 100% gemeng word. 1 tot 1, gebruik 'n skaal, moenie net druk en 'n slukkie van dit en 'n slukkie van daai nie. Dit werk nie, jou kleur hou dan glad. Jy het nou nog sê so lank in die bedryf, mag ek jou vra, nee? Daai heel eerste, kan jy onthou die heel eerste keer toe iemand se hare gedoen het? O ja, ek het dit nooit vergeet nie, weet jy, ek het gerattel soos 'n riet, ek sal dit my lewe nooit vergeet nie. Ja, ek is al baie jare in die bedryf, weet jy, en jy maak maar foutjies, jy weet, maar daai heel eerste haarsny, kleur is maklik want jy word geleer om dit te doen. Ja. Maar om dat iemand vir jou 'n skêr gee en 'n kam gee en sê dit is die prentjie, doen dit. Ja. Ek sal vir jou sê ek is in my lewe nog nie so bang of nee, ek sal dit in my lewe nooit vergeet. Maar praat van die skêr nie. Ek weet ek het dit al gedoen. Ja. Nee, dan raak ek moeg vir my hare, dan draai ek dit hier voor so, dan besluit ek. Weet jy? Okay. Nee, dan nie kuif nie hier nie. Okay, kom ons doen 'n bietjie skuins want as ek dan om so skuins sny, dan gaan dit nie so erg lyk nie. Weet jy, ek dink wanneer 'n kliënt in die salon inkom en hy sê of sy sê vir die haarkapper, weet jy, ek het gegoogel of ek het ge-YouTube om my kuif te sny, maar hy's bietjie te kort. Wat dink jy wat het verkeerd gegaan? Ek dink weer eens Hou jou hande tuis. Hy aan die tas. Maar hy kom byskerm, daar moet kom bys want dis waar hy hoort. Weet jy wat? Maar ek weet daar's baie mense wat se hare wat nie gereeld kan inkom salon toe om 'n kuif te trim of sulke goedjies nie. Weer eens is jou haarkapper se werk om vir jou te sê, weet jy, kom ek educate jou dan. Kom ek leer jou om dit te doen. 'n Kuif sny jy nooit nat nie. Jy blaas hom eers droog, reguit, soos wat jy hom wil hê jy hom altyd dra en dan sny jy hom. En jy knip hom nie af soos 'n skooldogter te kuif nie. Hy moet en dit daai effek wat jy nie met 'n kombuisskerm doen nie. Verstaan jy wat ek bedoel? Dit lyk baie indrukwekkend. Hoekom sny julle so? Weet jy, dit gaan oor blend. As ek die Engelse woord weer eens kan gebruik, dit gaan oor blending. Dit is om lyne te voorkom. Want sodra jy hare reguit begin blaas, gaan jy sien daar loop lyne so. Jy weet, en om daai lyn op te breek word hy veertjies gesny. Natuurlik, ja. Ja, en dan blend die hare baie mooi. Daar's nie lyne nie. Weet jy wat ek ook al gesien nie en ek raak baie bang as iemand dit doen want omdat my hare krul, dan klim hulle in en dan hulle hierdie uitlenskaar. en dan sien jy net hare en dan wil ek weghardloop. Ja, baie min mense weet waarvoor daai skertjie. Ja, asseblief sê vir my waarvoor is daai skerp? Okay. Dis wat jy kry uitlenskaar wat ons in die bedryf noem 'n texturizing scissor. Nou jy kry verskillendes. Ek het 2 verskillendes hier wat ek gebruik. As jy mooi gaan kyk na die tande, die blades is verskillend. Hierdie een se tand is bietjie dunner en verder uitmekaar uit as hierdie een. Ja. Nou hierdie ene is met elke sny wat jy van 'n section vat. As jy daai skerp een keer in 'n keer knip so, Ja. vat jy 25% van daai section vat jy weg. Eina. So as jy 4 keer geknip het, Dan staan niks oor nie. dis daar niks oor nie. En mense vat hierdie skerp en druk hom teen die kop in want hulle wil die hare dunner maak of minder maak. En ek kom Dan vat hulle en ek kan nou net van krulhare praat en ek kom agter my krulhare werk dit glad nie. Weet jy Want dis wat, asof as jy dit dan dit reg volle doen, word. krulhare word nie op die wortels. Punt nommer 1. 'n texturizing scissor word veral met lang hare word nie in die haarlyn gebruik nie. As jy die hare terugvat, is daar nie die hare wat so regop staan en flyaways het. Ja. Texturizing scissors word op krulhare letterlik en baie ouens vat hom dan draai hulle hom so en dan begin hulle hom daarin druk en dan knip hulle 1, 2 keer en dan los hulle hom. Dit is net om die hare 'n bietjie texture te gee want jou korter haar wat onder staan doen die langer haar om volume te kry. Ja. So hierdie ding gebruik jy weer eens my opinie, gebruik jy waar jy volume wil hê, waar jy texture wil hê. Onder in die nek waar jy nie wil hê nie in die haarlyn nie, want as jy die hare vasmaak in 'n bun of in 'n ponytail, laat jy nie die hare het wat so regop staan. Ja. Soos die So jy het nou mense baie moet mooi genoem weet, as mense moet flyaways. weet om hierdie ding te gebruik. En baie mense gebruik 'n blade. Elke ou het sy eie opinie dink ek. My persoonlike opinie is veral met krulhare. Jy kan kyk as jy hare nat is, jy druk hom so terug. Daar waar hy krul is wat ons noem sy mojo. Jy gaan nie eens naby die mojo nie, jy werk aan die kant die mojo na jou kant toe. Ja. Want soos ek sê, krulhare het alreeds baie volume. Nou, Ja, almal dink altyd my hare is baie dik en dit is kopvel gaan, Ja. hoe meer volume kry jy, want die korter haar dwing die langer haar om regop te staan. Natuurlijk. En dis hoekom hierdie hare dan so groot word. Ek het self baie krulhare.
En ek kan partykeer mal gaan met hierdie ding, maar ek weet hoe dit te hanteer. Ek Jy kon- weet, weet jou jy wat? mense by die huis is nie altyd geëdukeerd om te Ek weet onthou- waarvoor word hierdie ou skertjie. En ek sien vandag kan jy hierdie ou skertjie by Dis-Sken koop. Nooit. Ja. Nee, ek sal dit nou En weet jy, nie doen nie, ek wil moenie bekommer nie. nie skry as mense dit doen, want weer eens, ek sal jou eerder bring jou skertjie, dan wys ek jou hoe om te gebruik. Want soos ek ook vroeër gesê het, mense kan nie altyd elke maand by salon uitkom nie. Weereens dit gaan oor finansies, dis lockdown, mense sukkel ook maar, moet die sentjies maar omdraai en rek sover as wat hulle kan. So kom ek leer jou om te gebruik. Maar is dit nou regtig nodig vir iemand om elke 6 weke te kom hare sny? Nee, weet jy dit hang af wat jy doen en dit hang van persoon tot persoon af. Ek dink dit gaan oor hoe vinnig die kliënt se hare groei. As ek jou educate, ek gee vir jou die regte produk en ek leer jou hoe om hierdie goed by die huis te maintain, want dit is die building blocks waarop dit gaan. Dit is nie oor wat ons in die salon doen, ons kan vir jou baie mooi laat doen. En oor 2 weke lyk jy glad nie meer so nie, want ek het jou nie geleer Om dit te doen nie. wat om te gebruik. Hoe maintain jy blond? Hoe keer jy dat die goed geel word? Want as jy hare lig jy eers alle nagemaakte pigment uit voor die natuurlike pigment uitkom. En die laaste kleur wat uitgaan is jou geel. Jou geel molecule en dis wanneer dan die hare highlights later van tyd van al die Heeltemal verkeerd. shampoo word hulle dan geel. En jy weet, so dis my werk om jou te leer om die maintenance elke by die 6 huis. weke Soos is jy nie 'n kar nodig maak nie. diens. Jy koop 'n kar, hy word gediens en jy gaan met hom huis toe. As jy as eienaar van daai motor nie kyk na jou kar en hy word gereeld gediens en maintenance gedoen nie, gaan hy mekaar uitval. En dis net so met hare ook. Dis baie. So die geheim is moenie self probeer nie. Kom na iemand wat weet. Wat weet, yes. Weet jy, en kom vra. Ja. Geen haarklapper gaan vir jou sê, hoorie, ek gaan jou nie help nie want jy's nie in my stoel. Enige ou wat sy sout werd is, voel ek moet vir jou kan help en sê, hoorie, try dit. Ja, jy kan nie salon toe kom nie, maar gaan try dit. Kom ek loop gou saam met jou winkel toe. Dan wys ek vir jou wat om te gebruik. Jy weet maar weer eens bygesê, salonprodukte is beter. Jou ingredients wat daarin gaan, die boublokkies waarop daai goed gebou is gemaak om mekaar aan te vul. Jy weet, as jou sement en jou bakstene van 'n huis nie reg is nie, gaan jou mure mekaar val. En net so met hare. Ek en jy praat nou heeltyd net oor die hare en die goed nie, Yes. maar ek meen ons die is 'n gemeer hoekie ook. Ja. Vertel Kyk, my daai is ons asseblief little- gou oor al daai make-up en Weet jy, daai ja, hoekie. daai is ons little piece of heaven soos ek dit noem. Weet jy, dit is vir my ongelooflik lekker om 'n dame van kop tot tone te laat mooi lyk, jy weet. En ons gaan binnekort klas aanbied oor gremering, wat om te doen, wat om te gebruik. So doen jy self 'n Ek kliënt doen of is self daar iemand gremering, anders wat ja, ek doen self gremering. Ja. Ons gaan nou binnekort, ek het 'n lys voor by ons ontvangs waarop mense hulle name kan sit en wanneer die lys vol is, ek wil nie 'n baie groot groep hê nie, Ja. want jy wil aan elke persoon wil jy persoonlike aandag gee. Ja. Jy weet, ek wil hulle leer watter kwas gebruik jy vir wat, Ja, watter hoe werk Hoe jy om net oorlaag daai uit. kringe onder die kringe onder die oë weg te Daai- steek, die ou sonvlekkies en ouderdom en plooitjies. Daar's maniere om dit te fix. Jy weet, en hare en make-up, ek sê altyd hulle doel is dis 'n illusion wat jy kry. Ja. Dis all about the illusion en jy hoef nie te gaan botox en te gaan vir operasies om hierdie sakke. Dis daar's maniere hoe jy dit kan wegsteek. En die haarkleur en die gremering wat jy dra is die illusion wat jy kry om te sê hoor ek is baie jonger as wat ek regtig is. So as jy nou die klasse gaan doen, gaan ons almal voor die spieël sit. Almal gaan my voor die naam spieël gaan sit, dit is outomaties hoekom op die lys, jy weet dit nie. Jy's meer as my naam daar. welkom. Jy's meer as welkom. Dis hoekom ons so baie spieëls in die salon het. Jy weet, ek wil hier gebruik elke ou gaan voor die spieël sit. Almal gaan sy kwassies voor hulle hê. Ons gaan vir elke een presies dieselfde make-up daar neersit en ons gaan vir hulle leer waarvoor is 'n eyeliner. 'n Eyeliner kan jy hoef hom net op die oë te gebruik. Jy kan 'n eyeliner op jou brows gebruik. Jy kan 'n Nee. eyeliner. Ja, weet jy make-up is so veelsidig vandag dat jy kan tot lipstifie gebruik as 'n blosser as jy weet hoe. Jy hoef nie 'n ton make-up voor jou te hê om soos 'n miljoen rand te lyk nie. Daar's maniere om dit te kan Jy doen. praat van lipstick as blosser. Jy gaan sien ek vermy dit want ek weet nie waar om dit te sit nie. Dit is Want met hierdie alles ronde wat ons wange, dan gaan weet ek nie doen, hoe dit daar. Weet jy, en almal vra my altyd, jy weet, ja, hoe moet ons weet waar kom wat? Niemand leer ons nie. Ja, op YouTube stuur jy 'n video, maar teen die tyd wat jy daar geluister het op jou foon en jy het in die spieël gekyk,
het jy klaar vergeet presies wat Ja, om te doen. nou, Jy verseker. weet. En dit is net makliker vir ons wat weet hoe om dit te doen om vir jou te kan leer en sê hoorie, dis waar jy dit sit. As jy wil wangbene hê, dis waar jy hom sny. Dit gaan alles oor contouring. Jy sien. En mense sê vir my, wat is contouring? It's 'n illusion wat jy. Sien, my man noem my hoarder, nee, want letterlik, soos ek boeke hoort, so Ja. hoort ek make-up. Ja, Seriously. ek dink elke dame is so, nee. Ek het daai contouring goed, maar ek het nie cooking clue wat om Hoe daarmee om te dit te maak nie. Dan gebruik dink nie. Nou, dit ek, is okay, wat daai ons lyk bietjie beoog. donkerder is die, daai lyk bietjie pinkerig. Yes. Ek weet die groen is nou om die rooi weg te vat, dit weet ek dit nou gaan daarom uit, al. alles Maar die uit oor ander goed- ondertone uit te kanselleer, soos met haarkleur ook. Alles het presies dieselfde color wheel. Yes, Of jy ja. kar spray, of jy trok spuit, of jy hare doen, of jy make-up doen. Daar's een color wheel en daai beginsels Ja. geld in elke bedryf in die land. En jy gaan dit by die Ek hele gaan dit kursus behandel leer. want dit is wat die mense nie weet nie. As jy nie weet waarvoor is 'n contouring palette nie en waarvoor is color correctors nie, dis groen, waarvoor gebruik jy? Ja. Die een kanselleer die ander een uit. En ek Daai het ook kanselleer een daai keer, een. ek het een keer ook gelees dat as jy rooi aansit, dan vat dit donker kringe weg. Ja, dit is vir daai donker kringetjies op die oë, vlekkies wat jy het wat dalk rooi is, 'n pysietjie wat jy net wil weg, sit jy 'n bietjie groen op en jy touch hom uit, altyd met jou ringvinger, want van jou vingers is jou ringvingers. Ja. Is die domste daar, is die minste pressure. Nee. So jou wanneer jy hom uitblend met jou vinger en jy het nie 'n beauty blender of 'n kwassietjie nie, gebruik jou ringvinger, hy het die minste pressure. So en dan werk jy hom in sirkelbewegings om hom uit te blend. Ek het hier so kom. En onthou net, baie mense sê daai color correctors kom onder jou onder. Nee, kom bo. Rarig. En dis wanneer jy hom inblend. So, dis nou interessant. So jy doen eers jou onderlaag en dan kom Jy jy moet met al altyd eers kyk, color correcting. Baie mense jy gaan nou nie op een kolletjie jou hele gesig doen met die groen. Ja. Jy weet, ek sit altyd bo op, né? Die groen ook. Die groen kan jy onder sit, yes. Okay. As jy kom nou by highlighters en dit kom bo op. Nou jou Ja. color corrector soos daai kolletjie wat ek nou weet, sit ek 'n bietjie op en ek tik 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 tik. Ja. Ringvinger want hy blend baie mooi, maak nie kol. Okay. En dan kom jou onderlaag en baie mense gebruik een onderlaag vir alles. Wanneer ek grimering doen, gebruik ek 'n donker onderlaag waar ek die contouring sou gedoen het. Ja. Trek ek 'n steep, dit lyk baie woes. Ja. Want dit moet nou ingeblend word. So ek gebruik as ek moet grimering doen. Ek neem highlighters kom hier tussen die oë onder hier. Dan gebruik ek 'n ligter onderlaag hier as wat ek hier gebruik en donkerder hier om die gesig kleiner te maak, die haarlyn bietjie meer af te bring en dan hoef ek nie 'n contouring palette te gebruik. Sien, ek sou hier vir my hare niks baie excited oor my hare, maar nou is ek net so opgewonde Daar oor is die soveel grimering doen. maniere wat 'n ou kan 'n illusion create en jy het nie so 'n tasgrimering nodig. As jy weet wat om te gaan koop en dis wat ek daai aand En jy gaan ook sê beoog. presies watter kleur om waar te gebruik. So as jy, Yes. want ek meen watter kleur onderlaag gebruik Watter ek kleur- regtig, want jy ja. staan daar dan dink jy's half en ek ken nie Afrikaans, Ek dink maar die jy's so half keuse overwhelmed. Jy's Ja, dan overwhelmed. dink ek, Jy's overwhelmed. wat Dis gaan soos nou met 'n werk? kleurkaart as jy nou my stoel Nee. kom sit en ek vat daai kleurkaart en ek ruk hom so oop. Ja. En as ek vra altyd, wat sit jou dadelik af? Van die color card. Ja. Wat sit Die jou keuse, af? ek En kan wat nie- trek jou aandag? Nou, Waarvan hou jy, waarvan hou jy nie? En dan wys jy vir my die prentjie. En dan sê ons, okay, ek stel voor, kom ons bly weg van daai af, kom ons bly weg van daai af. Dit is die redes. Kom ons doen dit is die redes. Jy weet, soos ek al van tevore ook gesê het, dis my werk om jou te educate. As ek jou nie gaan educate nie, gaan jy en jy weet nie hoe nie. Ja. Dis hoekom mense nie grimering dra nie, because they don't know how. Ja, en ons is En bang. elke vrou wil mooi lyk. Ja, Elke natuurlijk. vrou wil spesiaal voel en mooi lyk. En as jy langs jou man loop, wil jy hê sy bors moet so uitkom. Ja. Jy weet dat is my vrou die wat sy is myne. Ja, want mense weet rarig nooit nie, want ek het nou al veel mense soos jy sê gevalle wat ek probeer follow op YouTube, Yes, nee? yes. En dan dink ek, nee, hierdie ding werk nie. Onthou, hierdie wenkbroue is nou al vir hoeveel jaar gepluk, so niks groei meer nie, verstaan Ja, jy? En ja. en mense wil weet, moet jy dit bietjie dikker maak? Los jy Weet dit? jy, Moet jy ek eers gaan 'n moeite vriendin doen? van my, sy doen wat ons noem eyebrow mapping. Ja. Nou sy pas jou eyebrows. Hulle trek sulke streep en werk met 'n passer en weet nie wat alles Oh, wat hulle jou wow. dan wys hulle vir jou presies hoe jou brows moet lyk, waar hulle moet sit, waar jou arch moet wees. Ek gaan haar vra om ons
saam te kom daai aand, net laat sy werk nou nie vir ons company nie, maar sy kan die mense raad gee. En net om hom weer Oor bietjie brows. koeler en Maar bietjie weet jy anders te wat? laat lyk. Brows vir my, vir enige dame, is jou haar is nie jou vrou. As mense jou in die oë kyk, eerste ding wat hulle raak sien is brows. Ja, wat- Brows is vir my die belangrikste. Dis wat ek nou Even vir vir jou my as 'n man gesê is, het. my Ja. brows is my verskriklik belangrik, want dis- dis wat die mense sien. Dis waar ek dink, so ek jou gesê het nou nie. Ja. Die eerste keer gesien het ons fout met die haarkleur, want Ja. dit het gelyk letterlik of ek Ja. geen wenkbroue het. Ja, kyk, haarkleur is baie belangrik, want veral met jou brows, want hoe ligter die hare, kan jy nie meer jou brows donker swart Ja, kleur of ja. donkerbruin kleur nie. Natuurlijk. Dan gaan party mense nog gaan blyk die brows. Dis nie nodig nie. As Of jy hulle die maak dit regte- super dik. Dis vir Super, my ja, ons altyd leef nie meer. Ja, ons het mos in die 80's, was dit sulke potloodlyntjies. Ja, Party ja, het ja. sommer afgeskeer met 'n skeermes met 'n potlood Ja. opgedraai. Ek weet Amanda stryd om dit te Ja, sê. ja. Sy het hare afgeskeer nooit weer teruggegroei. Nooit weer teruggegroei nie, ja. Maar Ek dink- en hoeveel jaar terug onthou jy was dit weer Ja. die mode om dit so Nou verskriklik wat dik te dan maak. gebeur in die 80's, omdat dit so groot mode was, het die mense dit geovertweezed. Ja. Hulle pluk dit te veel, te gereeld, of hulle pluk nie na die regte kant toe nie. Wat dan gebeur is jy beskadig die follicle binne in die vel. En as daai ding is beskadig is, Kom maar nie weer terug nie. groei hulle nie terug. Nee, ek weet jou. Ek Ja. weet jou. Nie Ja, waar. nou dit is dan wanneer jy 'n tegnikus nodig het wat vir jou daai regte lyne gaan gee. Hulle wys jou waar die brow moet lê. Hulle wax hom, hulle tweeze hom. Dit klink te Dit is lekker. verskriklik interessant en weet jy, ek moet erken ek gaan vir myne elke maand. Ja, maar dit is Ja, soos die ek het 'n lekker, unibrow, jy weet, en soos ek sê, ek werk elke dag met mense. Jy weet jy's 'n gesig wat hier voor 'n spieël staan. Die kliënt sien jou, jy sien die kliënt en al wat hulle sien is brows. En mense dink altyd dit is net 'n jonger mens of wat ook al nie, maar my skoonma sien nou die Yes. dag vir my. Hoe kry ek my wenkbrau gepluk? Ek sê nie ouma Marie, dit blyk so, dit is normaal jare so. Want Ja. sy wil ook na 'n salon toe gaan. Ek meen sy is al 78 Yes, nie. ja. En mense vergeet, ouer dames wil ook mooi lyk. Met waaroor hulle dit hulp gaan. nodig. Almal het hulp Precies, nodig of precies. moet geguide word, jy weet, en daar's mense in die bedryf wat al jare in die bedryf is. My vriendin is al wat sy doen is brows. Dis haar werk. Jy sien. Sy doen waxes en facials, maar haar groot inkomste is brow mapping. Sy leer vir jou en sy wys jy hou heeltyd 'n spieël voor en sy wys vir jou presies hoekom sy doen en waarom sy dit doen. Nou hierdie is 'n one stop vir alles, nie? One Want stop shop, buite top die to mans toe. en natuurlik is daar nog Mans 'n en dames. naalsalon. Naalsalon aan, ons het die ongelooflikste naaltegnikus, swart dametjie Dudu. Sy is ongelooflik in wat sy doen. Dis al wat sy doen. Sy doen die ongelooflikste manicures en pedicures en naels, voete en hande. En weet jy, ewen die mans kan ook kom sit net om my naels mooi skoon te maak en kort te hou en te knip. Jy weet so, ja. Dis waar dit gaan. En ek dink nie dat iemand wat pedicures doen het ek baie respek vir, want ek dink jy wil aan almal se voete Ja, vat. weet jy, ek dink ons in ons bedryf en as jy 'n swart maag het of jy weet dan jy kan nie altyd net jy weet it comes with it. Ek spot altyd en sê elke sport het sy ou besering. Hoorie Ja. maar die eienaars van die plek is mos ook hier rond. Ja, So ek die wou net Louie en bietjie met- Richard, Ja, ek so sal ek hulle wil so net bietjie met hulle oor graag, gesels. yes. Hulle kruip hier weg agter al die goed wat ek Daar's en 'n jy en Angela julle van dit is Richard en dis die Louie Jeffrey en hierdie twee is die wonderlike mense wat ons die geleentheid gegee het na lockdown om weer te kan begin werk en mense te kan help. So ja, dis So Louie who en does speak Richard. English to and who does speak Afrikaans to? Richard is tweetalig. So ons kan nie eens van Richard skinder nie. Nee, ons kan ook Ongelukkig nee, hy verstaan al twee. Die Lomi sê vir my, ja, ek dink ek en jy se buite bietjie gesels. O, ek love die pers agter in jou hare. Ja, nee, hulle kan enigiets met my doen. Ek sien dit nou eers raak nie. Maar nou ek en jy het so buitekant gesels en hierdie is 'n massiewe salon. Ja. Rarig waar. Ja, rarig. Jy stop hier buite en dan dink jy, "Goed, waar gaan ek die deur kry?" Dan stap jy in en dan dink jy, "Nee, dit is huge. Dis rarig huge." Dis 'n groot brainchild. Ja. Hoekom so groot? Ons doen niks half nie. Got big or go home nie. Dis presies Sê wat. gou vir my, hoekom het jy besluit om dit te doen? Ek het eintlik nie besluit om dit te doen nie. Dis eintlik 'n lang storie, Angela. Dit was 'n opdrag van ons vader gewees. In lockdown. Richard vertel eintlik die storie baie beter.
ek hou eintlik nie van die limelight nie. Dis vir my eintlik baie emosioneel en ek begin eintlik te huil daar. Maar dis mos fyn. So ja. Maybe you should Yeah. tell it. I think it's very special. It is. To go back to eerstens hoekom so groot salon. Ja. We believe that for many reasons it should have been a big salon because it would have allowed us to maximize what we want to do, which is put as many people as we can back into the beauty industry, back into employment. I don't think it would have had so much of an effect if it was a small little salon that only catered for 2 or 3 people. It needed to be as many as possible. So we've managed to put 16 people back to work that weren't employed, out of the industry, back in the industry. Why- That was the goal. Why did you specifically choose the hair and beauty industry? Yeah, that's the story. I'm going to try and shorten the version if I can. You know, it was a calling we had from God, we believe, because never in our life, whether me or I, ever had a dream of owning a hair salon. Never. It was. So that's not your background. No, not at all. If you said to us a year ago, I'm a fortune teller, you're gonna be in the salon a year from now, we would have thought you were absolutely insane. It's not a dream of ours. So what at is your all. background? It's a calling. I'm a business analyst, Okay. and Hiluemi's from the credit control Oh my goodness, that's management side of far things. step Far from from. it. Far from it. Wow. Yeah. So how this started, it was a very dark night. I like that. Start. 2 o'clock in the morning. Are you serious? 2 o'clock my in the wife- morning? 2 o'clock in the morning, fast asleep, thinking about all of these tenders we've got to get out and all of these projects on the go with the company I was working for at the time. And my wife came to me and shook me awake. She said, yes, what's going on? Something happening? No, we need to open up a salon. I'm like, really? I wouldn't sleep, woman. Yeah. You know, could it not just wait a little bit until I wake up? And I went back to sleep, thought that she's absolutely crazy. And the second time that we got this, and I want this to be on camera, my wife comes, we've got an ensuite in our house, and my wife comes literally out of the shower, absolutely cold, so wet. Babe, did you hear that? Did you hear that? I was like, did I hear what? I'm like 5 meters away from me, I haven't heard anything, I didn't say anything. So I heard it. Like they were standing right next to me saying, you have to open up a salon. How could you not hear that? I'm like, I didn't. Maybe I wasn't listening. She says, I'm telling you, we have to open up a salon. And this kept on going on, and the message just kept on coming through loud and clear. Via her, or did God? Via her. I was the reluctant one. I'm practical. Now, being a business analyst, I'm sure you're. Everything needed to be analytical for me, and it needed to be, you know, paper, and it made sense, and percentages, and that's how my brain works. So I thought, okay, obviously my wife doesn't want to listen to me about this. We Typical, needed to. no problem. You know what, I'm going to sort this out. I'm going to go and do what I do best. I'm going to analyze it, I'm going to show it to her, I'm going to put it on paper, I'm going to draw graphs, I'm going to put a whole package together, and then I'm going to show her it's impossible. We're in COVID, every salon needs to be closed, nobody's allowed to do hair. We're in an economy where salons are closing down all over the place, and you're saying, let's open a salon. Let's take everything we've saved up our entire life and throw it into a business that's going to close tomorrow. There's just no sense in it. So here I go, do my thing, computer. A week later, I'm all ready for this presentation. I'm going to put an end
to this madness. Anyway, got hold of my wife, sat down, and the first thing I needed to do was take my foot out of my mouth, because the numbers just added up. And everything was as clear as day. We needed to open up a salon. We needed to take friends, acquaintances, and the people that were hurt by COVID, and we need to put them back into work. And it's not a dream, it's an instruction that we received from God. You're the story vessel. goes a little bit greater than that, because we didn't listen. When we faced some challenges, maybe she can talk about that a little bit later. And we faced these challenges, and they were tough. They were hard. They were hard on me personally. And through those challenges, we then decided to listen. We then decided to obey the instruction. Sorry, let me stop you, mate. Yes. I didn't listen. So are you allowed to tell me? Yes. Are you brave enough to tell me? Yes. What happened? I didn't listen. So, before Rashad did the figures, I kept on telling him, we need to open the salon. This was during COVID, when the court case was going on, to put them back into work. These people couldn't earn a salary to feed their families. Yeah. This was in the middle of that. People were committing suicide left, right and center. And I kept on getting the message, open the salon. You need to help these people, they need to earn a salary, they need to look after their families. And Rashad then ran the figures, and it showed that we can open it. But still, it is hard to obey an instruction, breaking away from a pension, a steady job, security, all of that. Life savings. On faith. Yeah. On faith, even though the message is that loud and clear, it is difficult to take that first step in faith. So I don't listen immediately. And on the 15th of July last year, 17 minutes past 8, I stood in my kitchen with my 2 children in the kitchen, and I literally went from standing up straight like this to falling flat on my face on the tiles, and I had a TIA, a mini stroke. Oh, wow. So God literally stopped me in my tracks, said, hey my child, I am talking to you. You will stop right here and listen to what I'm saying. They couldn't woke me up for close to 10 minutes. But a couple of months before that, you've met my son just now. Yes. He's only turning 15 in a couple of days. Out of his own, did an online first aid course. And he immediately knew to turn my head to the side, open up my airways, and turn me into recovery position. Wow. To keep me from having any brain damage, so that my airways are open. My daughter thought I was dead and started shaking, and he said, stop it, she might have a neck injury. Wow. My husband then came running down the stairs, fell down the stairs, because he thought immediately I had had a heart attack. Sure. The ambulance came out, it was right in the middle of COVID. when No the one could hospital- go with you. No, I refused to go. No. We didn't know it was a stroke. I was then diagnosed with what did they call it? A breakdown. Yeah, a nervous breakdown is Yeah. what they said. But it wasn't that. It was a TIA. So another couple of months went past, and I had this burning sensation. So I then started being victimized at work, because I obviously had brain damage after the stroke, and my blood pressure kept on falling. So a couple of times I had to be driven back home, and nobody could
explain why my blood pressure is falling until I landed up at a neurologist. Wow. So once I landed up at the neurologist, they then realized that I had a mini stroke. It wasn't a burnout that I had. I had brain damage, and they diagnosed me with an aneurysm right in the middle of my brain, which can't be treated with the coils or a stent. It needs to be fixed with open brain surgery. They tried. They went through the brain. They tried. They did the angiogram Yeah. to fix it. They cannot. It's still there. It's growing, so it has to still be fixed. And then obviously the brain damage causes the blood pressure to drop. So all of that. I heard you earlier on say I need very strong coffee. I can feel my blood pressure dropping just now. But then Rashad saw me going backwards and backwards, my health. And he said, okay, let's do this. And the minute we started with this salon, and here is my witness and my children, the minute we started with this salon, my health started improving because I was listening Straight away. to the instruction that was given to me. I couldn't do an 8-hour day at the office. Asked Rashad what I looked like when I got home. I was like a zombie. I couldn't keep a conversation. Now I'm doing 14, 16 hours a day. Couldn't remember the Stress is kids. really a horrible Couldn't. thing. The stroke really damaged the brain amazing. badly. And did you also quit your line of business? Are you part of this business full time? Yes, full-time part of the business. I did quit my line of business in order to open it up. I quit on the 2nd of February because we needed to be open by the 1st of March. And Ilumi's state of mind and mental health, not even mental health, but physically her brain health and the damage from the stroke wasn't enough for her to get this place up and running within 20 some odd days by herself. People are going to say you're crazy. What can you tell them? I'll tell them that we're not crazy, we're faithful. They just need to have faith. And there's so many of these little testimonies that I can tell you about. We decided at the time, okay, Lumi was in a bad state at the time, and we said, okay, we're going to go ahead with this, we're going to do this, and it was on one condition that I had, and I asked my wife for it, and I prayed about it, and I said, look, all I'm asking is that we call it Ilumi's. If something goes wrong with my wife, I would have a name around for a very, very long time. She was worried about getting emotional. Now I am emotional. I know what I would do without my wife. So it had to be called Ilumi's. So precious. And the slogan is stunningly grateful because that's exactly what we are at this moment in time. It's exactly what we want our clients to be. We want our clients to look gorgeous and stunning when they leave our facility, but we want them to be grateful for the little things that we do have in life. We want them to be grateful because that's where everything starts for us. Now your salon, as I said earlier on to Yaku, I mean, you handpicked all of these stylists. You also have people that are going to do the nails. And I see you're going to, and I'm crying, sorry about that, you're going to accommodate the guys in the salon as well. Why, from a man's perspective, why was that important to you? There are a few reasons that the facility caters a lot, and one of them being I am a victim of somebody who frequents the salon. So I'm a husband who drove my wife and dropped her off, a husband who spent Saturday alone because it was 6 hours at the salon. Oh, he has to swipe the card. The husband that had to, and I said to my wife, babe, we're going to do a family dinner tonight, we're going to go out, the kids, and oh yeah, but I have my nail appointment. But she said her appointment last week was like,
Yes, but that's my nail. And then next week Saturday I've got the eye appointment. And I was like, maybe we can give a lot of families their time back. If we did everything at the same time, we get all the ladies 3 hours of your time once a month. And then you don't have an appointment this Saturday and Sunday and then next week Saturday and then following week Saturday. You get all your time back. And that's why we wanted to cater for everything. Make you look stunning for 3 hours. And bring hubby along. Bring hubby along. Yes, it's a little bit of me time, but maybe he wants me time on another day that you're not here. And we can cater for him as well. Awesome. And I see you guys have great coffee. Oh, And I was offered wine and gin, and I'm like, no, I'm driving my husband's car, can't do that. yes, these are the finer things, the finer details we believe is important for our clients. For a few reasons. We want them to feel comfortable. They've got to be at home. They've got to know that this is home. They're not coming to some shop where they've got to sit down and be all stiff. And yeah, they're at home. They need to relax. They need to literally let their hair down and figuratively let their hair down. Be themselves. Take a couple of hours away from the world out there and away from the kids and have some me time. And how better to do that with a nice glass of wine that is on the house, or a glass of gin that is on the house. And that's what we cater for. We also want them to understand that those things don't come at the cost of an arm and a leg. It's got to come at a value add cost. It's got to be, this is what it's going to cost me to do my hair, but these are the value adds that I get out of it, and this price is ridiculous. This is the reaction we're hoping for. I'm being chased by Yaku because I know he has to sorry, go watch yes, this all right, now. But is there time to ask a question? Okay, I've got 1 minute, alright? How did you handpick these people? Because, I'm talking about these people, sometimes derogatory to Yaku and them. Because I mean, how did you handpick your stylists? Let's put it that way. Sounds far more professional than these people. Angela, I've got I don't know if it's a curse or a talent, but first of all, God told me to open this place, so I believe He sent me each and every one of them. And secondly, I judge a person. I can't say judge. I get a gut feeling about a person in the first 30 seconds of meeting them, which my husband never believes in, but I'm usually right. Okay, please don't tell me what you thought of me. 99.9% of the time I'm right about people. I just get a feeling about people, and I prayed about each and every person that's here, and yeah, He sent them to me, each and every one of them, and It's exciting. I feel I've got the best here. Funny Sorry. story, if I can It's add incredible. to It's incredible. that. One of our major suppliers in South Africa in the beauty industry, they came through, before anything existed, it was an empty shell of a building. They came through and they were like, I have to ask you guys, where are you going to find 12 stylists? Because every other salon is looking for but one and they can't even find. How are you going to find 12? And it wasn't even a second to think about it. And Nilumi's response to him was, I'm not worried about finding them. God's going to send them to me. He didn't ask me to open up And this He place. did. And He He's going to did. send them to me. And God did. And without a doubt, before we opened up the door, we had 12 stylists employed with us. So with COVID, do they all work at the same time? Do you schedule them on different times? They all work. Wow, incredible. And this is a huge salon. It's so easy to find as well. In Jean And we Avenue. decided last week to employ more people, and we got more people. Yeah. And Yeah. even with the street shower that Centurion had last week, we got even another guy. That's So- awesome. Oh, that's a story for another day. 'Cause Yeah, that, when I heard that story, I thought, wow, I want to get that But story. that was I think God's hand again. he's chasing me to the, where we going Mason. next? Go to the washback to have Okay. this rinsed and treated with a nice scalp massage, and yeah, let's take it from there. Okay, Okay, great. So we'll It's check so that out awesome again. talking to you. We'll talk. Thank you talk so on the way, I much. suppose. Yes. You go, Angela. Sure.
Ja, en die dag en ek van my onderhoud kom by hier. Dus en so wat ek sien is nooit wat weet ek altyd aan uitgewys op die my pa wat al gesê het. Dit is ons so die jongens op die so ja, en al wat jy inkom is gaan we die klere en ons in die doen en ja, so moet ek maar hier as jy by word. Ja, succes van jong jaren in de eigenlijk zo goed. So ja, dat is nog my calling. Hy is seker baie trots die dag hier gesê. Weet jy, ja, my vader het altyd maar gesê, ja, dis baie harde werk. Dis nooit realiseer nie. En maar weet jy, ek is net soos my vader en dis ongelukkig waar ons ook so van Alex. Die weet die eerste ding waar ek dink die oggend is waar as jy gaan slaap in die aand, waar jy dink jy jou volgende dag wat plan hier om te troue of so goed jy wil slaap oor nacht en dan gaan altyd dat plan soos ek sê, is nooit realiseer, dit is altyd so ek is nie my werk, dit is my glorie, dit is my passie ja Ek praat as jy van troue, hoe belangrijk is het vir bruid om lang voor die tyd jou uit te weet jy, dit is ongelooflik baie belangrijk jy wil nie nog saak op een bruid gaan is maar dat die voorkom. Dit is waar belangrijk dat die bruidjes weet waarop gaan lyk. Dit is haar trots. Jy weet nie dan, en daar is ek sê reels nie, maar daar is goed waarop ons werk, wat doen gaan. Weet jy nie, weet hoe lyk die rok. Is dit 'n klein rok, is dit 'n besige rok, met verskriklik baie liefde, en dan van die rok af, die man van die rok af, hoe die bruid gaan hoe die hare gaan werk. As dat besluit is, jy gaan 'n klein rok wees en hare lekker wees. As die rok besig is, as die hare klein, en ek die tyle daar is maar altyd goed wat in agter kom. As ek gaan ontspreek van die rest met die hare gaan werk, is ek gaan 'n lok shampoo. Dit is om te keer dat die proses wat jy hare nou doen, waar nog wat direct is om te stop. Dan so dat dit nie verkeerd verander. Ja, hy gaan lok binne-in, hy gaan jou veertjie onderhou. Hoeveel van dit gebruik is? Weet jy, op dit allemaal af, soos jy kan sê, hier is nou baie lekker shampoo van baie sens, ons is lofgestaffe. Kijk, baie mense glo aan wanneer hulle hare kleur. Dit was voor die tijd, ek hou van om het, as ek nou kan sê, vuil hare te werk, want die hare bly nie voel. Ek het nie hare gevat voor die tijd, so ek kan voel, is dat nie hare, dat al my kleur gaan verloor. En dan, dan kan jy besluit, wat is die type shampoo te gebruik, en dan hier, ek stop dan dus die proces, met die lok shampoo, en dan gaan ek net afskof, en dan gaan ek vir jou, wat ons noem die silver shampoo opzet. Wat doen jy? Silver shampoo is om jou blonde streepjes te maak. Ja. Yes. So dan gaan ek na die proces stop, dan gaan ek vir jou silver shampoo opzet, om te keer, net om jou maintenance tussen behandelings te doen, seker te maak, jou kleur hou, en hy ook weer geel. Hoeveel keer gebruik jy die silver shampoo? Weet jy, silver shampoo moet nie baie versigtig wees voor. Silver shampoo, jou cheaper brands, as ek nou, ek wil nou nie brand shaming doen, maar jou cheaper brands, sy shampoos, silver shampoo is vanaf maar die aan te doen. So ek sal sê, so een keer weer net een maintenance, net in jou blonde strepe weer die goud uit te kanselleer, waar brasienis wat voorkom in jare as gevolg van underline, waarom color molecules. So jy moet het doen, jy moet waar die uit te kanselleer. Nou sekere mense hou die silver shampoo aan, maar omdat ek nou rooi ingesit het, wil ek nie die rooi sy brightness wegvat met die silver shampoo, want ek kanselleer brasienis ook uit, so wat ons nou doen, wat jy nou nie sien wat ek hier doen, of voel wat ek doen, is wat ons doen milky. Ek help die ondertone forsje of om
partikel op die fos daai ander molekuul in, jy weet, en om die bloem te maintain. So ek kan nog nie baie lank oplossing net soos ek wil nie nou doen wat ons moet sit het. Ja, maar die condition is dit nou aan, want toch, ek is altyd vanaf ombe en ek weet sit ek jou aan. Ja, weet jy wat, soos ek, as ek jou kan sê dat dit is ook om baie van die ranges wat jy nou kry, het 'n pomp. Ja. En elke pomp, gewoonlik is dit so 8 loop slag wat jy gebruik. Ja. Sê ons, baie ouens het in 'n skooltjie hoeveel jy moet gebruik, hoeveel pompe jy moet gebruik. Voor ordentlike brands, hulle, soos ek sê, jy kry pomp en dan druk daar. Oor as hulle, want jy sit om nie op die program nie, jy raak om die midlens toe. Ja. Jy moet ook betaal wees vir die condition. Weet jy, baie mense in jou aard is gesond. So, dit is, baie mense sê van dis handig dan, druk jy ergste water, druk jy uit, dit keer by die jou baskertjie of jy driekie, wat jy opzet, of een missioner wat jy gebruik. Dan doet jy, en hy doet nie af, dan maar ek vind in die aard, dat die meer sare, soos nou is sok, maar ek soek die conditioner net op die punte, van die midlens tot die punte, want jou aard is gezond. Jy sê kleurige hare, jy voel natuurlijk die hare is droog, maar nou die hare is gehighlight, dit nog hare is op die droog. So, dit gaan alles weer op die integratie gebruik van die haar en so. So die gouden reel is gaan eigenlijk naar jou salon. Ja, dat is bij de vraag. Ja, als jij niet kan vragen, je gaat niet hard pakken aan de antwoord. Natuurlijk. Nee, anders is het wel, dus wel van je boek opgesteld. Ik praat met die bij de heel goed. Ja, dat is interessant te zien. Dat je alles door je heen gebeurt. Is het gedacht ook dat een hardpakker aan een tussen beraden of? Definitief. Kijk, onze allerlei stories. Ek nou die ouwe reel is nie, luister dan jou eens. As hy praat, dan praat sy met ons. Hy sal nie aan myself aan die Met vat of nie. weet, jy een vrouw doen, Ja, ek kom met vat of nie. Ek gaan met. na die toe. Jy weet, en die ouwe reel is wat jou kind vir jou sê, kom nie vertel jy nie, dit belangrijk is. Hier is die veilige plek. Hier is die veilige plek, is suppose om jou ontlading te wees van die huisstap. Iemand sê daar, ja, van is iemand vet vir een raar. Maar het is toch belangrijk. Ik denk dat het gouden reel is in vet. En die doel dat niet zitten en even maar ik zit hier met. Ja, nee, kijk, ons al die dingen bezig. Dis nou uitskik so. Ja. Ze kunnen maar uitvallen, Dankie mense. Dus jij hier hoe ver je dat heeft, dat is met de kleur of mode. Dus jij moet diffuse wat afgegeven wordt, dan moet dat even voor zorgen. Ja, dan heb je dingen langs jou zet. Ze rustige tijden is dat van zo. En wij dan nou vragen voor je en dan weer vragen. Zo moeten het schrijven ook nog gemaakt. Zo een van ons aan de auto's is allergisch. Die was niet zien films wat afgeschreven wordt, maar ze is geschreven op allergisch. Dit was een slag op apart gedaan, dus was voor ons plums doen en alle goed dat ik weet hoe dat staat. Op apart gedaan, zodat ons niet ons andere kinderen die weer afzet of misstellen of... Jou is lekker na op jou werk is. Yes. Is daar vir jou spesiale reuk? As yes? Is daar vir jou so 'n spesiale reuk wat jy van hou? Weet jy, Of nie van nou dalk nie? 'n permreek.
Hou jy nie daarvan nie? O, glad nie. Regtig? Weet jy, dit is iets wat, ja, soos almal weet, ons is al in die 21ste eeu en alle shampoos ruik al lekkerder. Alle Brazilians gaan nie meer dat verskriklike skerp reuk wat jy oor laat traan en jou neus laat loop nie. 'n Pums reuk het nog nooit verander nie. Dit bly Nog maar steeds. dieselfde ding. Jy weet jy, en in die 80's het almal, ek dink nou net ek myself met hierdie krille het ek self daai tyd my hare laat boom. Jy sal verbaas wees hoe groot Pums teruggekom het. Regtig? Ja, jy weet jy, veral in die jonger En is seuns, dit mans, veiliger nou want ek weet daai tyd daar is so beskadig geraak het. Baie veilig. Baie veilig. Wat het want ek weet tegnologie verander nie. Tegnologie verander, weet jy, ja, die ja, ingredients in vandag se tyd, soos ek al 'n miljoen keer gesê het, ons leef in die 21ste eeu. Jou ingredients het soveel verbeter. Ons hou twee reekse aan, Biosense en Luxless. Nou Biosense is 'n proudly South African produk. Okay. En al hulle shampoos en conditioners is sulfate-free. Alright. Locally sourced ingredients of van dit word ingevoer en dan Luxless is 'n total vegan reeks wat hulle inbring uit Amerika uit. So dis animal cruelty free. Daar's geen skade weet ingredients in wat jou kan Iemand so daar soos jy is sekere vegan nee. glad nie. Ek like rysvleis en aardappels boerekos. Wat ek lees nou die dag Johnny Depp is 'n raw vegan. Dink ek myself, dis seker hoekom hy so jonk lyk en so maar is. Ja, ek is maar iemand, ek hou van 'n boerekos. Rysvleis en aardappels. Ek hardloop verskriklik rond in die salon, so ek is ons het eendag het ek 'n Fitbit aangehad en ek loop by daar 30 km net in die salon, soos jy rondhardloop van stoel na stoel, ontvangs. Soos jy weet, hier is 'n baie groot salon, so ons hardloop baie. Wat sit jy nou aan? Sorry Weet jy, nou. dit wat ek nou aansit, is 'n produkkie van Biosense, is 'n Thermal Protect. Dit is om te keer dat die hitte wat ek nou op jou hare gaan sit, nie die cuticles beskadig en verder afbreek. Dit is net 'n bietjie voet en daar is allerlei lekker Dit ruik lekker. plantekstrakte, hulle reeks ruik ongelooflik lekker. Voor dit het ek vir jou 'n leave-in conditioner ingesit wat weer eens gaan help dat jou blond, ja, ook van Biosense, wat gaan help laat jou blond bly en die geel word na ruk. Dit ruik regtig lekker. Ongelooflik lekker. En dan hulle flagship produkkie, ek kan net kyk Soos perfume. Ja, dit ruik soos parfuum, hulle goed ruik ongelooflik lekker. En ja, dan gaan ons gou jou haartjies droog maak. En kyk hoe jou kleurtjie uitgekom het. Ja. Jy sal sien elke ou vra vir my, hoorie, hoe kry julle so baie volume in die hare? Elke ou blaas verskillend. Jy weet, soos jy gaan sien, ek het 'n magdom van dieselfde borsels daar en ek gaan vir jou nou 'n triekie leer om hierdie hare lekker volume te gee, maar jy het 'n paar van dieselfde borsels, dieselfde size nodig. As jy wil volume hê natuurlik, volume, ja, kleiner borseltjie, meer volume, maar dan is die hare 'n bietjie meer krullerig. Baie mense dink hoe groter die borsel, hoe meer die volume. Ja, want ek het 'n massiewe borsel. Hoe groter die borsel, hoe platter die hare want jy blaas hom plat. Hoe kleiner die borsel, dan kom jy tot teen die wortel en dan Julle verkoop borsels ons en alles verkoop hier. borsels, kamme, enigiets wat jy mag nodig het om hierdie gesiggie van jou mooi te maak, jou hare mooi te maak, alles gaan onder een dakkie kry. Ek spot al en ek sê, weet jy, die enigste ding wat ons nie in hierdie salon doen nie, is karre verkoop en huise bou. Verder doen ons alles. Ja, en dit is nie baie belangrik wanneer jy dit op jou hare gebruik. Kyk, ek blaas baie vinnig. So wanneer jy hare blaas, medium hitte. So daai is nie nog om rook uit die haar te warm. Ja. En dit is gewoonlik wat ons dink dit moet wees, dit moet rook. Ja. Mense dink altyd, hoe meer produk ek gaan opsit, hoe meer volume gaan ek kry. Glad nie die waarheid nie. Hoe meer produk jy gaan opsit, hoe vinniger moet jy weer jou hare was. Altyd ek het 'n saying wat sê, wanneer by haarprodukte kom, less is definitely more. Less is definitely more. Maar weer eens as jou haarkappertjie werk, om jou die regte produkte te gee, want elke vrou kan nie elke dag kom vir 'n blaas nie. Ja. Elke dame wil op by die huis kan doen wat ons in die salon doen. Ek gaan
vir my, jy wat jy en ek hou daarvan dat jy my hare blou hou en nie straighten nie, Ja. want ek vind dit 'n straighten is tog maar 'n bietjie vinniger. Ja. Maar nou hoe kan ek nou eintlik mooi my hare so hou? Want ek vind jy het 'n baie mooi blou hou. Môreoggend gaan ek wakker word. Jy gaan letterlik, weet jy, my blaas hou 4 tot 5 dae. Okay. So ek hoef nie daaraan te gaan karring of niks. Ja, gaan môreoggend jou hande in jou hare trek, jy van 5 minute like guarantee. Regtig. Maar weer eens, dit is omdat ek gebruik die regte tools, kyk, wanneer jy 'n huis bou, en ek gebruik dit baie met al my kliënte, my ma sê altyd vir my, weet jy wat, jy kan nie so met 'n kliënt praat nie. Ek sê maar, ek wil dit op die maklikste moontlike manier vir jou verduidelik om te verstaan wat ek sê. Wanneer jou tools nie reg is nie, this cannot happen. Ja. Dit is baie belangrik. Ek sê altyd vir nuwe kliënte, wanneer hulle inkom vir konsultasie en hulle maak 'n afspraak vir later, bring jou borsels vir my saam, bring wat jy by die hand gebruik vir my saam, dat ek jou kan leer. Gebruik wat, gooi daai weg, kry dit, dis wat ek voorstel, maar jou belangrikste ding om hare te doen, borsels en al dink te En doen. ek sien jou droër is lekker klein. Myne is heeltemal te groot. Ek hoef agter myne is baie Ek lank. dink dit gaan maar uit personal preference uit wat ek so kan stel. Ek gebruik op korter hare gebruik ek die klein droër. As ek nou baie lang hare blaas, gebruik ek 'n droër met 'n langer punt. Want ek gebruik my droër om die hare te hou direk vir baie meer Ja, volume. natuurlik. So elke tool het maar sy dingetjie. Jy sal sien of ek gebruik nie net een skerm, ek gebruik 'n paar skerme. Elke skerm het 'n doel. So ek het elke borsel het 'n doel, elke droër het 'n doel. Wanneer ek fyn hare blaas, gebruik ek die klein droër. Ek het ook 'n sterk droër dan nodig. En dit gaan maar alles uit personal preference uit. En ek dink jare se ondervinding, jy weet wat werk op wat tipe hare. En ja, Kyk, almal kan nou nie eintlik haarsalon droërs bekostig nie, want party van hulle is eintlik deksels weer. ja, weet jy wat, ek dink daar's baie companies wat jy betaal vir 'n naam. Ons het salonsterke droërs vir 'n derde van die prys. Beskikbaar. Jy weet daar's droërs wat jy op die mark kan koop. Ek sê altyd vir mense, sorg net dat hy oor 2000 watt is. Ja, ek wil nou net vir jou vra, nou wat Sorg dat hy kyk jy? oor 2000 watt is en dat hy lekker lang draad is. Want hoe langer jy draad, hoe meer kan jy rond beweeg. Oor die 2000 watt. Oor die 2000 watt, dink ek vir jou tipe hare. Ja. Kyk, korter hare, obviously kan jy die klein kompakte droërtjies gebruik. Maar weer eens, die motor in daai droërtjie is nie eens 1000 watt nie. Ja, ek was al in 'n hotel, dan mos al hierdie pragtige haardroërtjies en daai laaie. Ja. Ag nee, wat ek probeer nie eers nie. Nee, dis tyd nog. Veral as ek dit daar is jou nee. Jy kan nooit te doen kry met tyd wat ek te doen met so 'n klein baba droërtjie. So dis die geheim, maak seker dis 'n haardroër wat sterk genoeg is Sterk genoeg is om en wat jy kan hanteer. wat jy kan hanteer. Weet jy, en baie droër, baie droër en al my boks uit in die winkel en kom op as jy swaar is, jy help nie jy wil hare blaas en jou skouers kan dit nie hanteer. Ja, natuurlijk. Dit is Weet jy hard met jou die hareborsels, nee? Ja. Ek sien ja, Jan het so half amper soos 'n metaallerige stukkies. weet jy, ja, dit is wat hulle noem monofiber hare. Ja. Hy voel soos plastiek. Ja. Jy kry borsels, die perfekte borsels wat natuurlik ongelukkig is onbekostigbaar, het swart hare in. Ja. Maar wanneer jy hare blaas, moet jy 'n borsel kry wat nie knoppie op die hare het nie. Jy wil nie jare toek nie. Nee, jy wil die toek natuurlijk niet. uitstaan. En as sodra daar 'n knoppie op die borsel is, toek hy nog verder. Ja, Dit is so, zeker. borsels wat nie knoppies op het is baie belangrik. Ja, so, jou tools wat jy gebruik en enige ding is ongelooflik belangrik. Ek het een keer Maar weer eens, dis jou hartsakker se werk om jou te educate. Wat werk en wat werk nie. Ek het al meer as een keer my nek gebrand met haarborsel wat ek het. Dan Ja, sit kan. ek en dan vergeet ek die punt het ek warm gemaak en dan sit ek met so 'n merk net oor hierdie deksel se haardroër en die alles kombinasie Ja, weet jy, wat ek verkeerd doen. dit kan natuurlijk 'n paar goed beteken baie, kyk, ons blaas baie vinnig, want ons maak dit verskil om self jou hare te blaas en agter iemand te staan en hare te blaas. Jy weet, dit gaan absoluut nie oor haardroër hitte. Jy staan nie daar haardroër So as jou haardroër se het en jy kan stel nie, is dit nie 'n goeie haardroër nie.
Ja, kijk, 90% van alle brood wat jy daar kry, as hy nie kan stel nie, dan baie. Okay. Hy het 2 verstellings, waar jy op jou hitte, en dan kan op ijskoude lucht, en dan kan 1 en 2. Ek blaas op 2, want jy baie hare. En ons is geverf met tyd. Dan, jy sit hem op 2. En zodra jy rook sien, so brood, ja, dit is hoekom ek altyd vir almal sê, Maar dit is so mooi aarde. met kry vir jou 2 of 3 van dieselfde size bondel, en dan blaas hem terug in jou lotte, en dan gaan jy hierdie kant aan. Nou die bondel daar is nog verhit. Wat hy nou doen, hy set hom. Hy vat die frins weg, en hy set hom, dan kan jy hier aanval. And it's painful to be beautiful and beauty Weet takes jy wat? time. Ongelukkig, if you want to look like the girl in the magazine wat jy net maar gewys het, it takes time in it. Ja, Ja, dis is 'n bietjie werk aan te doen, jy kan nie sommer net. En is die moeite werd. Alles op die ou einde die moeite werd. Natuurlijk, jy weet, as jy 'n gebou bou, dan gaan baie werk in om daai gebou te bou. Jy weet, alles het maar werk. Jy weet, dit is nie net van, jy staan môreoggend op en jy lyk so. Jy het nou iets baie interessants gedoen nie, want dit nou jou hare, of my hare op die nou nie uitloop, is natter as wat ek gewoonlik met my hare begin. Weet jy, okay, dit is absolutely baie mense verskil van my, ek verkies om van shop nat af, want jy het baie fris in jou hare. Ja. En as jou hare nat is, begin jy hom al klaar forceer om te gaan plat lê. So as jy gaan onderste hoor staan, jy maak Ja, net ja, dis wat ek doen. dan snij je kort jouw tijd uit. Ja, jouw hare blaas vanaf uit. Maar ek wat so vinnig blaas, kry je baie gladder afwerken. En ek hoef nie aai na die tyd te Maar gebruik. natuurlijk. So dit gaan nou oor personal preference. En baie mense gaan van my verskil. En weet jy, ek verkies dit net so. Elke ou het maar sy manier hoe hulle ding gedoen kry. Ek hou net nie van 'n flat iron. I don't like it. Ek is so bly jy sê dit. Ek Ja. weet nie, ek het net steeds flat Enige iron. hitte wat op jou hare sit, beskadig maar die hare. Want mense word nie geëducateerd, wanneer jy iron gebruik, moet jy 'n produk gebruik saam met die iron, om die hare te beskerm. Natuurlijk, Ja. natuurlijk. En mense vergeet baie keer om dit op te sit, hè? Ja. En ek dink daar's baie mense daar buite wat nou van smile as ek sê, daar's badkamers, daar's baie badkamers wat soos winkels lyk soos die produkte daar staan. Ja. Maar hulle weet nie hoe dit te gebruik En, nie. en my arme ma, sy het altyd na haar haarkapper toe gegaan en het altyd alles aan haar gesmuis. Dan stap sy daar uit met onderprodukte, dan Ja. gaan kuier ek klaar, dan steel ek die helfte van die produkte. Gelukkig vir jy. Gelukkig vir jy. Wat is nou vir die produkte daarmee te doen nie? Jy weet, ja, dit is baie belangrik om vir jou 'n kliënt te verduidelik, luister mevrou, hierdie produkte wat ek nou opsit, dit is sy doel, dit is sy werk en dit is wat die ingredients is. Dan, hierdie produk, ek gee vir jou dit, hierdie produk wat sy vir jou voorgeskryf het, sal ek nie gebruik nie, want dit is hierdie. Jy weet, jou hare is nie dieselfde nou, van wat het laat dit was toe jy van jou vorige haarkapper was. Ja, nee, En tussen het jy het al gebrand met 'n iron. Of jy wat in 'n stop. Ja. Jy weet, jou hare se tekstuur is net nooit dieselfde nie. So dit is baie belangrik om jou goed aan te pas oor wat gebeur wanneer, jy weet. en dat jy al weet wat en met ander woorde, die bottom line van vandag is, maak seker jy en jou haarkapper verstaan mekaar. Verstaan mekaar. Dit is hoekom dit so belangrik is om 'n verhouding met jou kliënt op te bou. Weet jy hoe belangrik is om daai konsultasie te doen en te vra. Wie is jy? Wat doen jy na ure? Hoe gereeld was jy hare? En enige kliënt wat hier konsultasie doen of haarkapper wat hy tyd vat om vrae te vra nie, hoe kan hulle weet hoe ver ek jou kan druk? Ja, Hoe natuurlijk. kan ek weet, ek wat jou nie ken, jy is nie in my skool, hoe kan ek weet, ek kan nie rood jare gebruik, want jou nie van aandag nie, ek kan nie blauw insit nie, as ek jou van hou, jy gaan dit ondra nie, jy gaan nie happy wees. Jy leer daai reels, deur vraag, bou 'n verhouding op met jou kliënt. Dit is al nie. Ek praat nie so van blou nie. So vir 2 jaar terug toe van ons as familie met vakansie en my sien se verloofde was saam. En ons het die aand verveel. Dat was in hierdie dit is so in Australië toevallig geweest, nee. Nou dit was lekker met die familie gekuier daar al. Ja. Nou is ons verveel. Nou ontdek ons hierdie kleursel in 'n salon daar. Ag in 'n apteker gedink. Ja. En dit is blou. So dis baie ons is van my hare blou maak, nee.
Dit was so mooi net vir 'n rukkie en toe word daar blou groen. O, genade. Ja, kyk, wat daar gebeur het, kan jy nou al sê, jare. Kyk, as jy seker goed opsit met jou kleur, moet ver genoeg gelig wees verby die geel. Nee, dit was nie so nie. Dit Want die blou en die geel gee vir jou groen. Ek was so en dit was so rarig, dit was letterlik mooi blou vir 'n kort rukkie, maar ooit so dit is wat ons noem 'n fashion color. Die kleurpigment daarin is artificial. Omdat jy so ver met cream light het. Natuurlik, soos jy nou net het hy niks om aan vas te klam. En werk jy sal met pink, wat ek vriendin van my het op een of ander rede pink in hande gekry het. En dit werk vir so lyk eintlik so oulik pink. Ja, ja. Ons elke paar weke dan se lees pomade pink te maak. Dan sê 'n man vir netjie weer nie en dan dit sit dan weer. Ons het 'n dametjie hierso sy change elke week af, dan sy pink, dan sy paars, dan sy blou, dan sy dit. Maar dit's mense wat in haar salon werk, jy weet, hulle weet wat ons kan doen en wat hulle nie mag doen nie, en hulle het die means, het is elke dag hier by ons, so ons kan dit doen. Ja, jy weet, ek persoonlik hou nie daarvan nie, want dit hou nie. Dit is vir my die grootste straf om in 'n stoel te gaan sit dat iemand my hare doen, ek kan dit nie doen. Ek dink ek sal so gewoon om agter die stoel te werk, vir man te gaan stil sit. Ek het al hoeveel keer, jy sal sien, ek love Pinterest, nee. Ek het al hoeveel keer haar klere gesien, dan as jy so oplig, dan sit die reënboog onder. Dit lyk vir my so mooi. Dit is ongelooflik maar om dit te hou van sekere ja, ek dink jou maintenance is maar baie hoog daarop, weer eens omdat haar hare so gebleach moet word. Jy weet, en baie mense wil dit hê, maar hulle verstaan nie, daai is vir 'n prentjie te doen. Daar's soveel strooppietjies en serums opgesit dat die hare moet blink. As jy daai serums af as jy daai hare so geoverbleach en geoverproses, dit kan nie gesond word. Veral met donker hare. Veral met donker hare. En dis altyd ons met donker hare wat dit wil hê. Dis reg. Jy moet deur al daai stadiums gaan om tot 'n pyl julle te kry om daai verskriklike vibrant kleur te kry. Nou daar is maker daar buite wat hou, yes. Soos ek sê, ek kan niemand name shame nie. Of companies volblaas en sê hoor jy hulle is die beste nie. Maar daar is goed op die mark wat regtig werk, wat jy so sukkel om uit te kry met hom blou gekleed en hoe meer jy hom bleach, hoe blouer word hy. Ja. Ja, jy weet, en ongelukkig, ek is een van daai haarkappers. Ek change my kliënt se hare elke maand. Elke keer wat sy inkom, ek skryf nie klere meer nie. Ek onthou een of ander rede dan die min of meer onthou wat jy gedoen het. Ek hou daarvan om 'n bietjie op te jack. Net help jou kliënt om terug te kom, want jy is elke keer lyk jy bietjie anders stel, jy weet. Dis meer exciting. Jy kry mense wat dieselfde ding doen. Dis wanneer jou kliënt begin rondhop van salon na salon. Hoorie, maar nou hierdie tyd van die jaar, ons gaan mos nou in herfs en in winter. Yes. Wat's die geheim om in die winter nie te lyk soos een van die plante nie? Want baie keer kan mens net so vaal soos 'n gras lyk. Weet jy, ek dink warmer kleure in die winter, weer eens dit gaan met personal preference. Ek bring baie meer kokers en warm kleure in. Kyk, 'n blond kan nog steeds warm wees. Hy hoef nie koel te wees. 'n Blond met 'n goue ondertoon is 'n warm wees. 'n blou met 'n of 'n blond met 'n blou ondertoon of 'n grys ondertoon is weer cool blond. Ja. Dit hang maar alles af wat jou kliënt wil hê, wat die modes is, en wat jou kliënt se hare kan hanteer. Jy weet mense wat sterk hare het en ek dink jy baie sterk hare. Kan op change kan elke season bietjie change. En as jou haarkap enigstens sy soutwerk is, gaan jy dit kan doen sonder om jou hare te beskadig. My kliënt sê altyd vir my, maak wat jy wil. Ja. Want hulle vertrou my, hulle weet ek sal nooit iets doen wat hulle nie van hou nie, want ek weet, ek het daai moeite gedoen om die konsultasie te doen en vrae te vra. En partykeer wil 'n ou bietjie braaf wees, nee, want ek meen jy wil iets anders hê, maar jy weet nie heeltemal wat is vir altyd die geleentheid om daai funky goed te doen. Ja. Die undercuts te doen op 'n 60-jarige vrou. Ja. Jy weet wat my ma kon vrees het. Gelukkig ek is fortunate enough dat my ma het nog nooit vir my gesê wat om te doen nie. Sy weet. Dus ek 'n hardcover word is maar loop, sy moet. Jy weet maar sy hou van sulke goed. So ek kry met haar nogal gereeld die voorreg om iets creatiefs te gaan doen, want nie almal het daai vertroue in jou om te sê hoor jy maak wat jy wil. Ja. En dit vat creativity. Jy weet, 'n mens wil dit ook graag bietjie uitleer, maar mense
was nou al by salonne wat hulle soveel skade berokken het, hulle het nie die vrymoedigheid om vir jou daai vrye teels te doen so in die maak net te doen. Ja, soos kry dit nie baie. So ek hou van wat jy nou doen. Jy het die klein borsel en dan sien ek as jy klaar geblou uit het Dan raak aan alle kante, ja, maar daar net dan ek los hom dat dit eers afkoel. Dit gee vir 'n lekker fliks en daar's 'n bietjie movement omdat daar so baie strepe in jou hare is. Bring dit jou kleur meer uit as wat jy dit nou glad gaan blaas. Dan is die kleur wat onder is kom nie uit nie. So wat is geheim met blaas, nee? Want ek ken altyd die stelle. Ja, kyk, ek gaan nou hier langs jou staan. Jy sal sien ek blaas baie op. Ja. Ek blaas op en ek maak seker die worteltjies is droog en ek gooi hom om en ek maak seker van onderaf dat die wortels eers droog word. Nou gaan ek vir die huis dit reg kry. Nee. Soos ek vroeër vir jou gesê het, dit is dan so baie groot verskil om dit te doen en om dit te doen. Ja. Ek werk baie vinniger soos dat ek my eie haar neem. Ek kan. So by die huis, wat die gewone manier van net Gewone manier, ek sê altyd deel jou haar op in twee. Ja. Werk met 'n borsel aan die kant, maak hom droog, los hom in van daai kant aan. Okay. Jy kan nie met inborsel, dit gaan Ja, nie ure nee, vat. dit is Ja. dit. Dit is hoekom mense nie die tyd en energie in hulle hare spandeer want hulle is nie educated, hulle weet nie wat om te doen. En daar is shortcuts. Ja, as jy nie frisser hare het, blaas dit eers heeltemal hoogweg droog en dan gebruik jy 'n borsel. So die geheim is eintlik net soos jy die moeite doen om alles te koop, maak seker jy het die regte toerusting vir jou hare, nee? Weet jy wat? Ek dink ja. Begin met een ding, begin met een produk en een borsel. Maar stelselmatig bou jy op. Maar weet, laat iemand jou wys wat om te gebruik. Jy hoef nie alles op 'n slag te koop. So jy sê hierdie is omtrent die regte grootte borsel vir my. Ja, as jy soos ek wat nou half 'n curly blou eyes doen om jou kleur bietjie uit te bring sodat die mense die strepe en die verskillende movement in die hare kan sien. Ja. En dit is maklik om vas te hou. Sy ligte borsel. Ja, baie lekker. Sy handvatsel is baie lekker. Hy's nie glad met rubber in. So hy gly nie uit jou hand uit nie. Dis die ding, nee. Ja. Maar net as Dit word in regtig meer en meer maatskappye soos Dis-Chem en Philips verkoop hierdie tipe borsel. Ja. Dis baie dit's makliker verkrygbaar vir 'n kliënt om So daar's nie eintlik 'n verskoning nie. Jy kan dat is nie verskoning nie. Jy hoef nie die duurste borsel van ons borsels kos waarvoor ons dit aankoop kos tot en met R600. Wow. Jy hoef dit nie te gebruik nie. Ja. Jy hoef nie die duurste droër of die duurste aan op die mark te gebruik nie. Sorg net at least dat jou produkkie wat jy gebruik om daar te beskerm 'n goeie kwaliteit produk is. En dan kom jy vir jou kliënt dat elke 6 weke maak seker die haarkapper weet wat hy doen. Weet wat hy doen. Baie van my kliënte het nie 'n shampoo en conditioner vir die huis nie. Ek sien hulle elke Dinsdag en elke Saterdag. Oh, wow. Ek was hulle hare, ek maintain dit. Dit is meer jou kliënte wat in corporate werk. Wat ons hulle koop 'n pakket wat ons noem die klub blou uit. Ja. Wat hulle betaal vir 8 blou draais 2 keer 'n week. Hulle kom in, ek was hulle, ek treat hulle hare. Ek sê vir hulle luister, dis tyd dat ons 'n review doen. Ek gee hulle raad. My maat sê ek kan 'n bietjie van die subject af, maar my maat het altyd vir my gesê, "Jappie, jy is 'n mooi guy borsel." Jy's te eerlik. Ek sê maar dit is vir my belangriker, ek het 'n passie vir my werk. Dit is my belangriker om vir die kliënt happy te hou met hulle kinders. Ja, exactly. Dis al wat dit gaan. Ja, dit gaan vir my by kliënt loop nie uit met my naam. My kliënt Want mense Hoe kan dit nie nou? altyd elke keer as hulle kom sny en kleur nie. Nee. Want partykeer wil jy kan jy kleur, partykeer nie. Ja, jy het nou kleur en strepe gedoen. Ek het nou vir jou gebraai teen. Nou wat ek nou voorstel, kom jy weer, highlight ons net. Of ons doen net hang op die ver jou wortels uitvloei. Gee ons net wortels. Ek werk gewoonlik, ek doen 4 keer 'n highlight. Ja. En dan jou tweede keer doen ek wortels. Geen highlight, jou derde keer doen ek highlights, geen wortels. Jou vierde keer doen ons die alles. Okay, Ja. alright. Dit gaan basies oor dan moet jy sorg dat jou produk wat jy in die salon gebruik van 'n goeie gehalte is. Ja. Jou shampoos wat jy by die wasbak gebruik, moet 'n goeie gehalte wees. Dan dit gaan oor educate jou kliënt oor home care. Dis hoe jy jou kliënt se lewe reg. Hare gesond, jy kan van mense gevra, my kliënte sê daar is van die gesond op die mark. Want ek maak seker hulle home care is reg, hulle is educate. Ek leer hulle moet daarna kyk weer. Dit is my baie opvallend dat julle elkeen julle eie
kliënt se hare was? Weet jy wat? Ja, ons het twee assistente wat hare was en shampoo. Ek is nou maar een van daai old school mense. Ek verkies om dit self te doen. Dat jy weet wat gaan met die hare? Ek kan voel wat ek nou moet gebruik. Dit is baie maklik om vir 'n kliënt om vir 'n operator of 'n assistent te sê, hoor jy gebruik my dit en dit en dit. Dan loop jy. Ek werk nie so nie. Ek verkies nog die old school way. Ek wil voel, ek wil sien, ek wil met my kliënt gesels, want dis waar ek gesels oor home care. Wat gebruik jy by die huis? Wat doen jy by die huis? En dan gee ek raad, nie dit doen dit eerder so. En dis wanneer 'n kliënt met my praat oor haar kind, haar dogter se hare. Dan gee ek haar raad oor die kind se hare. Ek weet as ma gelukkig gaan die dogter eendag aan 'n tyd van my toe kom. Ja, dan dit is net ja, dis baie belangrik hoor. Want soos ek nou gesê het oor vroeër, nee, dat ek met my hare, ek wil regtig my hare teen Augustus met my seun se troue mooi. Van jy. Sekere lente ek het hierdie drome dat my hare vinnig gaan groei. Nee, weet jy, Is dit daar is ooit baie regtig belangrik. raad? Kan jou hare regtig vinnig groei? Is daar so iets wat gebeur het in my lewe? Okay, Weet jy, so net selfie. Ja, daar is, nee, daar is. Jy kry 'n pilletjie in die mark en hulle noem dit 'n biotin. Biotin is ingredient in die pilletjie. Jy kry 'n pilletjie vir hare in naels wat die hare vinniger laat groei, die naels sterker maak. Dis 'n vitamien wat jy inneem wat die hare vinniger laat groei. Ja. Nou die ingredient of die persentasie wat daarin is 1000 mg per kapsule wat jy inneem. Ja. Kyk jou eet en jou kos wat jy inneem is baie belangrik. Ons pilletjie wat van baie sins wat ons in die salon verkoop, is die enigste pil op die mark in Suid-Afrika en dis prys 5000 mg vir 'n pil vir Afrikaans. Dit jare groei nie. So dit kan vinnig groei. So daar is wel 'n oplossing. Daar is oplossings. En wat nice is omdat die dosis so hoog is, stop dit hair loss vir mans en vrouens amper immediate. Oh wow. Baie gesond. Ja. Baie. En ek dink dis so belangrik dat iemand wat besorgvuldig is oor hulle hare elke keer net herinner word hoekom jy besluit het jy wil jou hare laat groei. Ja. Want ek kan nou net onthou ek wil my hare laat groei vir Augustus. Ja. En as ek jou hare by die salon reg hou en ek gee vir jou die regte home care en die pilletjie wat werk, kan ek jou beloof dat van ons jou daar graag. Sien dit? Weer eens dit gaan oor educate your client. Ja, daar is produkte op die mark wat jy by Clicks and Discounts vir wat werk. Ons is net beter. As jy dit saam met dit doen. Nou moet jy een boksie pilletjies koop by Discounts. En ek maak nie hulle goed sleg nie. Wat ek probeer sê is nou moet jy 3 pilletjies op 'n slag drink, maar jy moet invul drink en jy kry 'n beter resultaat. Omdat jou ingredients is beter. En nommer 1, jou dosis is hoër en dis hoekom jy vinniger resultate kry. Dis nog nie eens klaar nie, my hare lyk regtig mooi hoor. Ek hou van Ja, jy het ongelooflik mooi hare. Die kleur lyk al klaar my bietjie warmer, amper so sjokolade. Ja. En ek probeer wegbly van sjokolade, so dit sal ek net maar net Dis maar opgedaai op jou hare. Ja, nee. Wat het kleur het jou my hare gestik en onthou? Ek het 'n burgundy gevat. As ek nou kodes kan noem en ek weet nie of Nee, kodes gaan my nie help. Ek noem dit 'n burgundy kleur. Okay. Salon is 'n 556. Ek het 'n gewone burgundy gevat en dan het ek 'n intensifier of wat ons noem 'n kicker, wat hom net bietjie meer brighter te gee. Sodat jy hom kan sien op jou donker hare en jy kan hom ook sien op die ligte stukkies wat ek nou ook gebruik het. Dit gaan basies lyk of jy 3 of 4 verskillende rooi's in jou hare het. Ja. Al het jy dit in keer gedoen. Ek gaan dit weer Ek het vroeër ook genoem en ek gaan onderdaad die illusion van baie negatief. En ek weet nie of ek my verbeel nie, maar my oë lyk al klaar vir my anders. Dit is ek sê altyd hierdie is 'n vrou se kroon. Donker vrouentjie, maar alles top. En al die blemishes wat jy in jou gesig het, receive as jy die regte onderslange het. So die kan ons kom hier na toe, jare Kom hier net jy gaan vir ons nie gaan 5 minute. En jy gaan leer om jou make-up ook te doen. Make-up, yes, ons gaan vir jou. Weet jy wat, en ons educate ons staan op alles. Hoekom nie se hare reg gewax moet word, die man se hare wat Ja. daar is daar vir 'n rede. Maar as jy nodig laat jy op jou boonop hou nie. Ja, nee. Jy kan nie tot hier waxie binne in nie. Ja. En dan gaan jy sinusprobleme ontwikkel. Tuurlijk. Ja, mense moet getrain wees om net die buiteste haartjies wat uitsteek
af te haal. Nie die hare binne in die oor of binne in die neus. Ja, ek meen hulle klim baie keer met daai ding hier binne-in en dan weet jy En dan druk hulle hom te ver op en dis wanneer jy gesondheidsprobleme ja. so kan dit baie sinus veroorsaak. Beskikbaar. Ja. Daar hartjies is daar vir 'n rede. Dit hou stofpartikels uit die sinuskanale uit. Nou wax jy alles tot hier uit. En dan is dit Dan al gaan die al die moeilikheid. vuil gestof binne in jou sinus daar waar jy nie kan bykom. En dis wat hulle waarskynlik doen met daai narrative. En dan moet jy gaan vir 'n sinus lift of hulle moet jou ja, dit veroorsaak ongelooflike probleme. Jy besef Gesondheidsprobleme. hoe belangrik dit is. Ek weet jy gaan na 'n dokter toe en jy vertel 'n dokter alles. Dis net so belangrik. Gaan na jou haarkapper toe en vertel jou haarkapper Dis alles. professionals oor jou wat hare. geleer het why, hoekom en waar. Ons weet hoekom jy dit nie mag doen nie. Hoekom is dit so belangrik? En soos ek vroeër op jou gesê het, mense is bang om hulle kinders te educate, want hulle is bang die kliënt gaan dit nou self by die huis dra. Ja, Nee, hulle gaan nie. Nee, hulle kan nie, want jy kan Hulle gaan nie, want hulle gaan sien jy weet waarvan jy praat. So kom ons skiet by hierdie persoon. Hulle gaan my in die regte rigting help. Ek gaan nie my hare by die huis so kan laat lyk nie. Ek kan nie. Nie 'n manier nie. Nie 'n manier. Ek kan hulle nie almal doen. Nee, ek kan nie. Maar ek gaan dit eers probeer nie. Ek gaan dit probeer. Ek dink dis maar net jare se ondervinding, jy weet. Regte toeltjies, jy weet wat werk. Wat is hierdie Office Park se naam nou weer? Is ons adresie is 257 Central Office Park Ja. in Jean Lawn, Centurion. Die Dit West is Centurion. nie amper op die hoofmoes, nee, so Weet blok jy, of ja, twee as oor jy, die goudtrein. as die mense, ja, die goudtrein is actually reg agter ons. O, so Ja. naby, nee. Net so om die hoek, jy kan stap. Ja, naby die goudtrein, ons is reg oorkant, ek dink dit is John Doris wat die oorkant is, nee? Ja, dan is ons daai klomp. Claudia's, Claudia, is daar's reg ook 'n oorkant. klomp restaurante en Restaurante met die groot car wash, ja. Ja. En dan die Superspar is op die een hoek en die Pick n Pay en die Checkers is net bietjie agter in. natuurlik. En dit is 'n baie groot parkeerarea hier. So Baie groot sy parkeerarea onder dak. Daar's wagte by die so dit is baie veilig hier by ons en jou kliënt kan regtig by ons moet sit. Jy moet nie worry oor 'n kar wat gesteel word of inbreking, ons het wagte wat rond beweeg, die kameras op, ja, so veiligheid, mense kan 'n wyntjie kom geniet, ware word gedoen, make-up word gedoen, jy word gewax, getreat, en jou kinders is veilig as jy gehou hulle wil afdrop en na 'n ander plek toe gaan. En die ding is dit nie, ek meen mense vra altyd wonder hoekom gaan mense ure in 'n salon deurbring en dit is die rede. Jou hare word gedoen en dit is 'n plek wat jy raad kry. Weet jy ongelukkig, weet jy almal sê ek wil net 'n vinnige haar sny. Daar is iets Daar bestaan nie so. As ek my kaliber werk wat ek vir jou kan gee wil insit, dis nie vinnig. Jy gaan nou nie 'n uur en 'n half sit net vir blouheid. vir blouheid nie. Maar wanneer jy iets ordentlik wil doen, sit die tyd en sit die eers op en maak seker jy het genoeg tyd Ja. om jou haarkapper te begin om sy talent uit te leef Ja. en jou die beste te kan laat lyk. Jy weet mense kom met onmoontlike verwagtinge in so kort tyd hê. Ons kan net soveel doen. Natuurlik. Ek sê altyd under promise en over deliver as wat jy over promise en under deliver. Dis maar die lesse waar met volgens ontwerping sal. Hoe hoe werk jy die kantoorure of jou besigheidsure? Weet jy, besigheidsure, ons is Dinsdag tot Vrydag van 9 tot 5 kantoorure, maar ons werk tot ons klaar is. Ons maak ons kliënte na hierdie te help nie as hulle dit vooruit te bespreek, ons is meer as bereid om hulle te akkommodeer en dan natuurlik aan Saterdag werk ons van 8 uur tot 3 uur. En dan En ons kan Sondag, Maandag oopmaak, maar net op afspraak. As 'n kliënt, ons het nog nooit gesê nee vir 'n kliënt nie. As dit nie anders kan nie, want baie kliënte met kinders wil nie op 'n Saterdag hier kom sit nie, maar dit wanneer die kinders sport het, familietyd en as hulle regtig nie kan nie, ons sê dit ook wel. Geen probleem. En jy het 'n bietjie rustyd nodig. So Bietjie rustyd ja. Net ons is heel dag op ons voete, maar soos Hoe ek hou sê, jy jou voete en jou bene reg? gemaklike skoene. Dit is Weet jy, die sekere daarvan is, jy trek nooit 2 dae na mekaar dieselfde paar skoene aan. Rarig. En vir ons investment wat ons het, is die skoene waarmee jy werk en die clothes waarmee jy werk. Dis ons investment. Ja, maar jy staan die hele dag. Jy staan die hele dag op jou voete. Maar soos ek sê, elke sport het maar sy advisering teen. Het jy ooit 'n serings gekry as gevolg van die staan?
Ja, weet jy ek het my hip gebreek 2 keer in 1 jaar. Wow. Moet jy nie in die salon loop? Nee, ek het nie in die salon net so 'n paar ongeluk. Oh, wow. Ek luister nie. I know. Ja, weet so ja, ek sukkel baie met my heupe. Ooskies af, ek gaan daar opstap. Ek sukkel verskriklik baie met my heupe. Dit is hoekom my skoene is ongelooflik belangrik. Wat ek dra in die salon, ek skroom nie om te spandeer vir 'n paar skoene want ek weet dit help my heupe. Ek staan nie al daar. Ja. Ja, elke sport het maar sy besering. Ons kry nou almal reumatiek in die hande, skouers is uitgewerk, heupe word uitgewerk, maar as dit jou passie is, sluk 'n pol en jy kom maar met dit. Sou jy ooit iets anders wou doen? Nee. Het jy geen tweede keuse gehad nie? Vir my was dit nooit 'n keuse. Ek is 'n hardloper gebore. Ek kan 'n prentjie sien nog voor ek begin kleer. En dit is maar iets wat waarmee jy gebore is, iets waarmee jy groot word. In my familie dink ek ons is 12. My niggies en neefies almal is hardlopers. Raar, Baie, ja, my pa was 'n hardloper, my niggies almal is hardlopers. So dis in ons familie. En nou jou liefde vir make-up? Liefde vir make-up, ek dink dit kom maar met die arty side van jou. Ek dink nie dit het te doen met wie jy is of wat dit is. Ek is in die beauty industry. Ek kan nails doen, ek kan alles doen wat ek hou van knowledge, ek hou van leer, ek hou van nuutste trends en ek dink jy moet maar as iemand in die salon siek word, en jy sien 'n make-up artist nie, moet jy maar anders gaan help. Jy ons doen alles onder die son, soos ek sê, al wat ons nie doen nie, is karre en huise. As jy net ou siek is en jy kan maar doen, dan gaan help. As jy net ou siek is en jy kan gewax word, dan gaan help. Ja, net, maar ons maak seker al ons mense is gekwalifiseer, weet wat hulle doen. Jy gaan nie wat ons noem backyard mechanics sit of mense wat betaal vir die diens. Ons het mense wat weet wat hulle doen. Het jy 'n Facebook page ook? Ons het 'n Facebook page. Die Facebook page se naam is Stunningly Grateful. En die mense kan daarop gaan kyk, daar's reviews, daar's foto's, daar alles specials is daar op Facebook. En dan het ons 'n website ook Stunningly Grateful, waarop hulle kan online bookings gaan doen. Ja, dis gemaklik, nee. Baie gemaklik, as hulle nie ingebel kry nie, kan hulle online gaan 'n booking doen. As jy online booking gaan dit presies vir jou sê wat dit kos En watter artist? en by watter stylist jy wil wees. Ja, altyd jy is 'n artist, so kan jy maar artist nie. Ja. Ja, wat is dit seker dan maar, nee. Ja, so ons is maar ons like van ons hosted te wees, jy weet. Ons hou van Wat is hy met die kuif? Hy met 'n kuif. Ja. Baie mense sit die borseltjie in. Ja, dis wat En dan in draai hulle van- om so. Ja, dis presies wat ons Ja. doen. Dis wanneer jy daar af dalk Ja, kry, ja. nee glad. Ek sit die borsel in en ek trek hom en ek gooi hom Okay. tot hy heeltemal droog is en glad is. Ja. Dan bly uit jou gesig uit, jou frizz is weg, jou klere kom uit. En ja, hou 'n bietjie daar laat afkoel en set. En voilà. Ek is altyd bang om terug te gaan en Yes. Nou jy sien, almal sê altyd vir hulle verstaan nie wat ek doen nie, want ek blaas dit so perfek. En as ek klaar is, dan vat ek hierdie droog. Ek sit hom op sy koue hitte en dan maak ek so. maak jy hom teen mekaar na Maak hom daai in mekaar. Dit gee vir jou net 'n baie natuurlike lift-in look en dit die koue lig set jou hare. My hare lyk Ja. regtig. En dan kan ons 'n ou stroopie of 'n olietjie. Ek hou gewoonlik nie op lang hare van verskriklik baie haarspray nie. 1 pomp olie, Ja. want hierdie goed kan jou hare natuurlik verskriklik met olierig baie gegaan laat lyk. So 1 pomp is oor Wat as doen jy genoeg. van onder af? Ek breek net bietjie jou krulle op en dan trek ons net so reg. Ek dink my man moet my uitneem. O ja, jy moet bietjie gaan uit iets Ja, nee, vanaand. seker. Ek gaan nie by die huis sit. Ja, sy. Ek geen kos vir my familie nie. You're on your own. Ek dink Ek en pappa so. gaan uit. Ja, nee, ek dink so. Daar's hy dame. Dit is beautiful. Klere is baie Stunning. Ja, netjies, baie klere mooi. lyk Die awesome. rooi is nie Nee, oordonderend nie, maar jou klere is lekker freshened up. dit is baie mooi. Ek En like weet jy beautiful. wat ek persoonlik dink ek wanneer jy uitgaan die aand. Ek gaan nie nou haarspray opsit. As jy vanaand voel jy wil 'n bietjie haarspray opsit,
kan jy, want as ek nou opsit, gaan jy vanaand weer opsit, môre is jare 5 moet weer was. Ja, nee, ek So gaan my hare less was is nie. more. Ek gaan nie my hare was vir 'n hele paar Dis dae. hy. Dit is regtig mooi. Seriously Jaco, dit is baie mooi en Ag, ek sê nou nie dit omdat die kameras is nie. Regtig waar, ek love die kleur. Baie Ek het ek nie al lank al jou gevind nie. Ag baie dankie man. Ja, Baie weet jy dankie. en ek glo jou kleur gaan Dis baie lank regtig hou nou. stunning. Ek gaan die advertensie saamhaal. Is nou die Jy is spesiale meer as aanbod welkom vir om my, daai ene. Maar dis nie die nommer en alles is. Ja, die nommertjie is daar op hierdie specials. Ran ons hy gaan aan. Dis nie 'n special wat ons hou verskillende spesiale aanbiedinge dwars deur die. O, dit was nou nie soos die laaste 2 dae nie. Hierdie een is 'n vaste een. Hy hardloop. Jy sal nooit meer as dit betaal in hierdie salon vir 'n kleur. Stunning. I love it. Seriously baie dankie. Is 'n groot plesier en baie dankie vir jou ondersteuning en Ek wil dankie nou vir net ons. ek wil nou net my kop skud. Ja. I think En you're ek sien stunning, ons nou weer stunningly grateful. Stunningly grateful. I Love am it. stunningly grateful for being invited, Jack. Thank you I so love much. it. I love it. I love Baie it. dankie vir jou ondersteuning. Ooh, ek wil nou net op my eie myself vat. Dis weird. Dis Dis regtig net as so mooi. Baie Well done, Jaco. Ek- Again, Ek- a masterpiece. Mag ek jou terug gegee? Dis beautiful. Baie dankie. Ek was Sure, dis stunning. Angela, if it's okay with you, I just want to quickly see if we can skip to a short clip about the street shower we discussed earlier on. yes. Maybe the viewers want to have a look at something like that quickly. And we'll take a short break while they watch some of the interviews and what happened during the street shower, and maybe we can have a chat about it when we come back. Okay, that would be great. That was fun. Thank you so much. Goeiedag en welkom hier by die Street Shower in Centurion. Ek is Kylen Doyle En ek is Shanay Crawford. en die Centurion se heel eerste Street Shower is vandag in Centurion Akademia se kwartierarea. Ons is vandag hier saam met Piet van Rensburg en Andrew Doyle. Hulle is die koördineerders van die Street Shower. So Piet, vertel ons net bietjie meer wat die Street Shower behels. Ja, Shanay, so die hart van die street shower is om die hawelose mense 'n geleentheid gee om te stort. Maar wanneer hy deur hierdie hek stap en wanneer hy daai stort kry en soos ons op die street showers kry, restoring a dignity with love en hy kom as 'n nuwe mens daar uitgestap is wanneer die trane loop. En dan met die nat wange bedien ons hom en ons help hom om 'n bordjie kos te kry en 'n CV en ons het nog maar 'n lekker dag saam met hom. So Andrew, as jy vir ons nog 'n idee kan gee wat se stasies julle vandag alles opgesit het hier by die street shower. Weet jy, ons wil eerstens sê aan die Here, dis net 'n ongelooflike geleentheid om te kom dien. Elke stasie wat hier is, Shanay is 'n stasie waar mense kom dien. Ja. Iemand wat 'n hart het om vir dit wat Piet nou gesê het van hierdie gebroke, hawelose mense om net vir hulle te kom deel wat Jesus se liefde werklik is. Daar's 'n kosstasie wat hulle bedien vandag. Daar's mense wat vir hulle tee bedien en 'n koeldrankie. Daar's 'n stasie wat Piet self bedryf en dit is die shower. Ja. En daar's klere saam met die shower. So ons het so 100 ouens wat ons in vandag se dag kan Wonderlik. bedien om te kom skoon word en 'n stel skoon klere aan sy lyf sit. Ja. En daarna kan ek jou sê, dan is die volgende stasie so belangrik. Amper soos 'n vangnet, Ja. is daar 'n bedieningsstasie. Mense wat met hierdie ou kan sit en saam met hom bid en hom bedien met die woord van die Here. En dan twee ander goeders wat ons ook het is ons het 'n plek waar die ou bietjie sy hare weer kan opkom. Ja. Sy hare kan 'n bietjie geskeer word, Ja. sy baard kan skoon kom. Bietjie mooi lyk. En dan het ons een van die belangrikste ander aspekte en die laaste een is ons wil as hierdie ou teruggaan. Daai waardigheid wat Piet van praat wat ons bietjie wil optel. Ja. Gee ons vir hom 'n handgeskrewe curriculum vitae, 'n CV Ja. wat gelamineer is wat hy môre kan wonderlik. gebruik Dis- om 'n bietjie aansoek te kan dis doen. wonderlik. Ja, dit is wat ons stasies behels. En Andrew, watter organisasies is almal betrokke by die Street Shower van vandag? Kyk dan, ek gaan dalk 'n klomp vergeet. Ek wil eers sê die organisasies is belangrik, maar weet jy die individu wat hier is so belangrik. Ons sien 'n groot gedrag van eenheid wat besig is om plaas te vind onder kinders van die Here. Mense van verskillende denominasies, kerke. Hier's nie een kerk wat hier verteenwoordig word wat die ding bedryf Ja. het. Dit is die eerste groot ding van mense wat bywoon. En ek dink Piet kan bietjie meer uitbrei oor die organisasies wat voorheen by Montana beskikbaar was en wat ook nou vandag is. Ja, so
Andrew, die Dare to Love beweging is natuurlik waar die behoefte ontstaan. Ja. So die straatbediening is ek al 'n redelike tyd betrokke, maar wanneer ons so bedien het, het gesien dat daar's 'n behoefte vir mense om te stort. So as jy mens ook meer informasie wil hê oor die street shower, daar's 'n webblad street shower, daar's die Dare to Love SA website waar mens kan sien wanneer is die volgende street showers en ja, ons nooi Centurion uit. Ons nooi Suid-Afrika uit. Kom word betrokke, kom wees die hande en voete van Jesus want ons is die lig. Ons is the hope of glory. Ons moet Jesus se geur en sy liefde van uitstraal. Ek kyk sommer net vir al die mense wat hier wag om hulle storte te vat en hulle kan nie wag nie. Ek is seker op my kamera kan jy die stoom sien trek. En ja, wat 'n opwindende dag om mense te sien, nie net skoon te was fisies nie, maar dat sy gees vernuwe kom word, dat hy weer hoop kry. Hy kan Jesus kom sien in mense wat dien. En dit wat op 'n dag hier kom. So ja, baie dankie. Dankie vir die voorreg om hier te wees, Andrew. Wat 'n voorreg. Ja. As ek ietsie kan bylas oor organisasies wat betrokke is hierso. Basileia Patria is 'n Centurion groep manne wat ten doel het om die gemeenskap betrokke te kry by sulke geleenthede. Ons gemeenskap in Centurion is daar baie mense in verskoon die Engelse woord in destitute. Ja. As ons hier buite afneem en kyk hoe hierdie ry van oor 150 mense hier staan vandag wat hier wil inkom, dan sit eintlik dit maak 'n mens bang om te weet hoe baie werk is daar. So ons nooi besighede uit. Raak betrokke by hierdie goed wat ons in die gemeenskap ontwikkel om dit te kan behaal. Daar's mannegroepe in Centurion. Verskeie wat in die week bymekaar kom. Die Watchmen, manne van die woord, die 555 bediening. Hierdie manne het hande gevat en gesê ons is in hierso. Dan's daar 'n paar ander kerkgenommere is betrokke en dan een belangrike organisasie wat ek graag wil noem is Shoes for Souls. Ja. Het net 'n rigting ingeslaan en die Here het kom voorsien dat ons vandag vir elke persoon 'n paar nuwe skoene kan gee wat hierso gaan stap. So ja, daar's baie organisasies in Centurion wat ons wil uitreik. Daai besigheidsman, as jy nog nie betrokke is nie, wil ek vir jou sê, Boeta, daar's nie 'n beter geleentheid vir jou besigheid om te kom saai in die koninkryk van God nie. Raak betrokke. Ons het julle nodig, maar meer as dit, ons het julle nie nodig soos wat die mense daar op straat jou nodig het nie. God sal jou bless. Dankie vir daai geleentheid, Kylen en Shanay. Ag, dis wonderlik. Daar het julle dit. Ons nooi julle uit om later weer in te skakel en dan hoor ons bietjie meer die hart van Basileia en die hart van die street shower en hoe die Here net insaai en seën uitstort oor almal. Dankie. Baie dankie. Dankie. I must just tell you, this was the best experience in a long time. I can't stop looking No, at no, my I hair. think it is six. I feel so vain. I feel so vain because I just want to look at my hair. But this is exactly the reason for the logo. It's stunningly grateful. It is. We want And our I'm clients super to grateful, feel and I'm not just saying stunning it. about So it. really, So, seriously. I'm glad you like it. Why the stunningly grateful? What does that mean? There has to be a deeper sense to it. There is a deeper sense to it, and our whole lives through, in terms of financial planning, we're always looking at what happens the day I retire. Are we financially secure? Look at our economy. What's going to happen to it 20 or 30 years from now? There's not a lot of stability in those thoughts when you think about them. And we realized that it wasn't about trying to plan for something that might not happen 20 years from now, but it was today. And what are we grateful for now? What is happening now? Because the next 20 years aren't guaranteed to us. And being grateful for where we are, for how far we've come, for the trials and tribulations we've had, it's really what sits here with us. It's just gratefulness. And we believe that that's where everything starts. You could have started this salon anyway.
You had the God idea, can I call it a God idea? Yeah. And you had the stylists waiting for a breakthrough without you guys knowing it. Yes, Why this spot? Lewi's got to tell you that story because again it is just a revelation of goosebumps just asking you the question, but why this spot? People would say, seriously, why this spot? There used to be a sinkhole down the road a few months ago. Why this spot? The same thing. We went to look at a couple of places which we loved, a couple of premises, and God just threw every single roadblock in the way. Every single one. And we came and looked at this one, and the office was dilapidated, and it stood open for a couple of years. Nobody wanted this to particular side. Yes. It had carpets in, it stank. Excuse me. And it was in a business park. Who opens a salon in a business park? You're supposed to open it in a mall with feet and have an anchor store around, a big Pick n Pay and noisy. Yeah. And anyway, I went to another, and the estate agent said to me, you know what, I've got the perfect place. And she took me to the other premises, and I loved it. And I phoned Rashad, and he came rushing through from Springs, and we looked at it. And what did God do? He threw every single roadblock in the way. And he kept pulling me back to this one, and I couldn't understand. Anyway, Rashad and I came, and we looked at it again with, no, we didn't. God opened our eyes to see it with different eyes. And all of a sudden, we looked at it with different eyes. And we were like, okay, we're going to meet with the landlord. And we met the landlord here, and we said, look, is there a possibility that we can maybe pull out these carpets and put, oh, you want tiles? No, no problem. What color do you want? White. We'll do it for you. And we're like, okay. And do you mind if we go through the wall for the, oh, you want to go through the wall for, that's not a problem. For the plumbing, for the water, for the... And he did the tiling for us, and the plumbing wasn't a problem. And the rent, he was like... And the rent, you want to pay that much, which was less than what you wanted. And that's not a problem. And you want a beneficial month, that's not a problem. And Rashad and I got in the car, and we looked at each other, and we were like, did that just happen? Yeah, it did, because it was God's out there. And we drove home, and we were like, did that just happen? And we couldn't believe it. Anyway, we were busy setting up here, and the contractors were in here, and you know, everything. But the contractor is another story by itself, because I ordered a massage bed, and the guy came in, and he was like, oh, you still need to get this. I do this for a living. I do the plumbing as well. I'm like, hey? It's like, yes, I do that for a living. It's like, can you do, yeah, no problem, I can do that. The painting, everything I can do for you. Oh, can you give me a quote? And it was like, much less, and we walked. That is like, awesome. What? And I'm like, God, that was you again, hey? And I was like, and it's the most God-fearing child that you can come across. I call him a child because it's like he's in his 30s, so to me he's a child. Anyway, him and his team came in, and they were working, and then one day this guy came across the road from that unit there, and he says, sorry, hi, my name's Ashley, I'm from across the road, I'm from the welfare. And I'm like, Ashley, I'm pleased to meet you, I'm Iluemi. And I got goose flesh all over, and I said, look at this is why God sent me. And he like stood back a little bit, and he was like taken aback, and I said, no, you don't understand. That's why God sent me to this premises. And he's like, what do you mean? So I was telling him the story. And I said, this is why we're opening the salon, is to give back to the community. So you, the welfare, and you've got old age homes, and you've got and children's homes that's exactly the people we want to give back to with the profit of the salon. And you're my neighbor right across the road from me. So that's why he sent me back. I couldn't understand why God was sending me to a business park and this premises of all premises. So anyway, they linked to 1,300 churches, which are 2 units away from us. So then it all made sense why God kept on pulling me back here.
So is that why you guys got so involved with the street shower the other day? Because you were so busy at the street shower. Tell me how you got involved there. I think divine intervention once again. The street shower was organized by the organizers, which we were very fortunate to know of, and there were somebody who was going to take over doing the hair portion for the street shower, and at the last minute they pulled up. So it really gave us the opportunity to offer up our services, because that's why we're here. It's to give back to the people of Centurion, to our community that helps us stay in business, and it was an opportunity of a lifetime. We just couldn't say no, and that's why we got involved. There's a story that unfolded there. Someone told me that you guys were busy shaving hair, and then someone from the crowd came up and said, okay, I'm here today to be rescued in a sense, because you guys were there to rescue people, okay? Yes. And I have experience as a hair stylist. Please tell me what happened there. Yeah, we were busy giving the guys haircuts. One of the 100 guys that came for the free street shower. And this guy called Penny came up and approached one of my apprentices and said, guys, do you mind if I help out a little bit? He also had a number on and his name, so he was one of the recipients of the free street shower, and so he was a guest. And he said, because I'm a qualified hairstylist, and do you mind if I help out a little bit, not expecting anything in return, also wanting to serve. And she asked me, do you mind if you helped? And I said, go ahead. And the minute we saw his talent he's got and his skills, we watched him, and the minute he touched that clipper, the guys started lining up. Oh, wow. And they just wanted this hairstyle and that hairstyle. And he could do it all. And he could do it all. And he was even doing it while he was dancing the Jerusalema, which is crazy skills. And later I took him aside and I said, Penny, I think we need to swap numbers, and you need to come and see me on Tuesday. And did he? He did. He was here first thing on Tuesday. Wow. And we had an interview. He gave me my haircut and he colored it. Wow. Because I need to trust him. So what better way to show him that I trust him than to let him loose on my hair? Wow. Okay, that's brave. That's trust. So when is Penny starting? He has started already. Wow. He started that same day. So where does he live now? He's still at the shelter. They give him 3 months to find alternative accommodation, and obviously to save up a little bit of money. So he's still there in Littleton, and then obviously he'll find a place. We'll accommodate him as far as we can and trying to find a place. And yeah, he's been here every single day since then. This is amazing. This story is amazing. Why the business was opened, Angela. It's to take those same guys off of the street, out of unemployment, out of the houses, and give them that security again. This is the reason why we opened up the business. Jaco and I were talking earlier on, but it was a bit noisy, okay? Yeah. Now obviously we want people to book their seats, okay? Yeah. So how do people do that? Because apparently you can go onto Facebook and book a stylist, or how does it work? We've got a few different booking platforms. So first protocol is everybody dials in and they make their booking. So we've got 2 different telephone numbers that we use on social media for everybody to dial in and make a booking that way, so that you're speaking 24/7 to somebody who's live. It's not this automated computer system. We are live, we are there all the time. Our numbers are also available for that. And then booking is also very easily done within a matter of 6 clicks on our website, and your booking is done, it's confirmed. And what's your website called again? It's www.hilomes,
And on Facebook? On Facebook, our slogan has taken preference to Hiluemis. The slogan is stunningly grateful. That's the Facebook page because that's what we are. Well, I'm stunningly grateful for today. Thank you so much. And may you guys continue not just to be a blessing to other people, but may you continue to be blessed. And may your soft hearts be revealed to so many people out there, because seriously, your hearts talk more than your faces. And it's really been my privilege to be here today, and I'm not just saying it, really, this is humbling being here, and I really want to appreciate and thank you for just being the vessels that God is using you to be, and may you continue in your bravery, and may you know that not only people are relying on you, but God's relying on you, because you are the feet. And thank you. Thank you for having me today. Thank you so much for the time. Thank you for your time. And if I may just take a minute out to say that in the tough economic times that we do have, it's not easy to open up a sustainable business and to secure the futures of 16 staff members. So we want to give a shout out, a proper shout out to all of the clients that have been here, all of the clients that have supported us, because that allows us to keep our employees employed. It allows us to keep on giving back to the community. And the more that support continues to come, who knows, maybe there would be a second Hiluemis somewhere else, and we could then secure another 16 families, and we just want to say thank you for the opportunity, thank you for their trust in us, and thank you to them for making this possible, because without our clients it's not possible. So thank you very much to everybody who's been here and supported us this far. Thank you guys, I really appreciate so it. much. Thank you. Thank you. Blessings. And your hair looks stunning. It does. Thank you. Thank you, Arnold. Arnold, thank you, sir. Heerlijk prachtig. Het doen, nee? Oh my word. Yeah, I want to come show you outside in the sun. And take a photo before the sun goes down. It's actually Seriously, the real. I love this. I promise you my Ek eyes hoop dat jy 'n Jacques se vrou gewees het. Die manier